vakgebied is of 'n wat se gebied kan ek sê, 'n teologiese gebied is wat min mense op beweeg. En dit is my interessant verlede week hoe iemand na die tyd vir my kom sê, hoor hierso, maar ek wonder eintlik as mense in Suid-Afrika 'n opname sou doen, hoeveel mense ken hierdie goed? Nou ek weet daar is nie baie mense wat hulle eintlik wat daai inligting soos ons die afgelope weke ken nie, want mense hoor dit nie eintlik nie. Daar's nie baie mense wat daar bedien nie, omdat die teologiese grondslag vir dit eintlik oor die jare so vasgelê is dat dis maar waarop die kerke funksioneer en dit is hoe hulle gaan. So ek gaan vanaand het ek die lesingkie is dun, so ons sal maar sien hoe werk dit. Dankie Monay. Ons sal sien hoe kom ons uit vanaand, maar ek wil net vir jou vooraf sê, die volgende lesing is, ons weet, nie terug op moeilike goed, eenvoudige goed, eintlik baie nice goed, maar dit is 'n bietjie weer nou terug op volume, so julle gaan dalk vanaand rus, volgende week gaan jy weer dink om by te bly, so, het gaan maar so, asseblief. Dankie Jan. Alright julle, as hulle kom, moet hulle maar inkom, ek weet nie of hulle gaan kom of wat nie. Ok, dis reg. Want dit is nou 5 minute oor, en hulle kom maar uit die ooste uit, so, wyse man uit die ooste, lyk my, hulle vat maar lank om hier uit te kom. Maar ons verdra ook met dit, en ons is dankbaar dat hulle hier almal hier is. Alright, kom ons sit net so, en dan vra ons net die seën van die Here op vanaand, en ons bid vir wysheid en insig, en dat die Here ons help om binne die konteks van die woord te bly. Dit is vir my altyd belangrik om binne die riglyne van die woord te bly, en ek weet die vorige 3 lesings sal duisende teologie hoor, jy is buite lyn met dit wat in die woord staan, maar ek weet vir 'n feit dat as jy met hulle praat, dan sal hulle ook buite lyn. Met die inligting soos hulle dit weergee, so ek is nie so bekommerd daaroor nie, dan loop ons maar altyd buite die lyn, want ons kan God nie regtig in sy volheid beskryf nie, dit is moeilik, en ek het geen veroordeling in my hart nie, ek sê dit weer, hier kom Johan daarom nou aan. Goed julle, kom ons bid en dan vra ons die Here se genade. Here, dankie vir u goedheid en die guns, dankie dat ons vanaand weer eens saam kan wees, ons loof en ons aanbid die Here, want u is 'n goeie en 'n genadige God, en aan u kom toe al die lof, al die eer, al die aanbidding, Here. En Vader, ek wil vra dat u vanaand weer eens met ons sal gaan, Here, soos wat u met ons was die afgelope tyd, Here, ons bid vanaand ook vir Magda, wat laat weet het, sy siek, en sy kan nie hier wees nie, Here, en dan ook vir elke ander persoon wat vanaand verskoning gemaak het, weens ander omstandighede, Here, wat maak dat hulle nie hier kan wees nie, ons eer u ook, dat u met hulle sal wees vanaand, en ons bid, Here, dat u die hand van genade oor elkeen van hulle sal hou. Dankie Here vir hierdie groep wat so getrou is, dankie vir die ywer en die passie wat ek in hulle harte sien, dankie vir die leergierige gees, Here, help ons Hemelse Vader om die woord te bedien, reguit te sny, en Here, altyd in die waarheid van u woord, Here, daarna te streef en daarna te soek, en Here, dit sê nie dat ons dit altyd sal regkry nie, want ons sit in ons eie onvolmaaktheid, maar u woord is volmaak. Spreek u dan vanaand, Here, tot ons harte, soos wat u wil, ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed julle, so almal van julle welkom, en die wat na die tyd die video gaan luister, of die voice, hoe dit ook al gaan deurkom. Ons wil vir Cleon sê baie dankie vir al die harde werk wat hy die afgelope tyd gedoen het met hierdie goed. Julle, ek weet dit, hierdie video's is verskriklik groot, en ek het eintyd self met 'n gebedsaksie wat ons vir herlewing in Suid-Afrika gebid het, nou 'n paar maand of 3 terug. Toe het ek 'n atletiek byeenkoms in Johannesburg, en my vrou sê asseblief nie, jy moet saam met my gaan, ek wil nie daar in die midde van Johannesburg inry, en ek moet vanaand 11 uur daar uitkom, weet sy's nie, sy met haar oog goed, sy sê ek bestaan die dokter nie, okay, ek sal sommer maar as ek daar is, sal ek kyk of ek nie die uitsending kan doen nie, en toe besluit ek nie, ek gaan dit voor die tyd opneem, en dan gaan ek hom skeduleer dat hy daai tyd uitgaan. Ag julle, daar is nie 'n manier nie, as jy die video gevat het van daai, net daai halfuur se gebed, ek kon nie, ek weet nie of ek het daai hele atletiek wedstryd, het ek op my foon gesit om vir ouens te vra, hoe kan ek hierdie ding net uitgesaai kry, en hulle kon my nie help nie, dan sit die in Dropbox, en dan sit dit, en dan sit dat, so op die ou einde was dit nogal 'n redelike groot storie, en op die ou einde het niemand saam met my gebid daai aand nie, so, maar nou ja, ek het daarop gebid, so hierdie goed is groot. Hallo Johan. Jammer is daar. Ja, is welkom hoor. So,
dis maar 'n stryd, ons gaan voort met die goed, maar nou ja, ons gaan vanaand, dit is 'n lekker lesing keer, volgende week sin is ook, eintlik van nou af is die swaar goeters eintlik 'n bietjie weg. Eintlik is daai B1 en B2 is maar die rowwe golwe, maar daar leer jy surf, en as jy dan kan op die plank bly, dan's ek bly. So, en dan behoort jy van daar af vorentoe te kan gaan hoor, want daar's gewoonlik wat ons die ouens skei, weet, die wat dit vat en die wat dit nie vat nie, en die wat dit nie vat nie, by all means, dan bly ek lief vir hom. Hy moet my maar haat as hy wil. So, maar die Here seën julle vanaand. So, ons gaan vanaand na die derde vlak toe, en voordat ek daarvan begin, wil ek eintlik vanaand, en ek het sommer net so gevra vanaand, hallo julle twee, welkom hoor. Ja, hoor wie praat daar so. Hy sterre weer. Goed julle, so ons het, ek het so gevoel toe ek by die lesingkie vat en dokkies hier, hoor, maar hierdie ouens, hulle gaan hierdie lesing kyk vanaand en gaan sê, hoor, so, wat het met jou gebeur? Het jy nie tyd gehad hierdie week nou wat? Nee, hierdie lesing sal dit weer teruglaat. Ek moet hom eintlik vir jou aanstuur, ek glo nie het hom nie. Okay, ek sal sommer kyk vanaand of ek dit gou kan doen. Ek het gedink ek wil sommer vanaand vir julle 'n bietjie vra. Ons het nou 2 vlakke hanteer. 'n paar lesings sal agter die blad. Maar die heel eerste inleidende lesing gaan eintlik oor disippelskap. Met ander woorde die roeping. Daar's 3 vlakke van volwassenheid wat ons daar geraak het, wat ek eintlik sommer net vir julle wil vra. Wie van julle kan onthou wat is daai 3 vlakke van geestelike groei waardeur ons as Christene gaan? Kom en nou is dit julle beurt. Baba, jongman en vader. Okay, so, sy noem dit nou 'n baba, dit is eintlik heeltemal reg, so die Bybel sê kinders. Okay, maar dit sê is bietjie Engels, so moenie te veel worry daaroor nie. Is kinders, jongmanne en vaders. En as jy gaan kyk na die kwalifikasie van daai 3 vlakke, dan sit eintlik so mooi saamgestel daar, dat as jy gaan dink aan 'n kind is nie bekommerd oor allerhande detail nie. Hy word gevoed deur sy pa en ma, en hy doen wat sy pa en ma sê, en hy lewe net, en hy geniet die lewe, of sy geniet die lewe. So, 'n kind begin by geboorte, en daar is hy reg, met ander die baba in Christus, as ons nou met mekaar praat in gewone taal, iemand wat net gebore is, met 'n proses van groei, waardeur hulle moet gaan. As jy selfs na Jesus se lewe gaan kyk, mens lees van Jesus se kinderdae baie min. Jy lees letterlik waar hy 12 jaar oud was, en dan lees jy van waar hy 8 dae oud was, en dan by sy geboorte. En tussen 8 dae oud, waar hulle gevlug het na Egipte toe, en 12-jarige ouderdom, waar hy teruggekom het, daar's nie inligting vir ons daar nie. En dis nie nodig, die Here wil nie ons hoef dit te weet nie, daar's nie nodig dat ons dit hoef te weet nie. Maar daar's een skrif wat hy sê, en die kind het opgegroei en sterk geword in die Heilige Gees. En daai is 'n baie kwaai skrif. Met ander woorde, die kind het opgegroei en al sterker geword in die Heilige Gees. So daar sien jy hoe dat 'n mens eintlik gebore word en opstyg en letterlik begin jou roeping vind en jou roeping vervul, né? So ek skryf aan julle kinders, en die eerste vlak van kindskap is geboorte. So, almal van ons in die geestelike wêreld begin ook by 'n geestelike geboorte. Nikodemus, jy's vandag 'n ou man. Hy was waarskynlik, as ek so gaan kyk na die geskiedenis, waarskynlik in die 70, hy was die leerhoof, hy was die hoof van die Sanhedrin. Hy het die hoogste posisie gehad binne die konteks van die, as ons dit nou noem, die kerk vandag, maar die Joodse kerk. En hy kom na Jesus toe en hy vra vir die Here sekere vrae. En die Here sê vir Nikodemus, as jy nie weergebore word nie, gaan jy die koninkryk van God nie sien nie. En ek het daai met julle hanteer, dan sê vir hom weer eens die tweede keer vers 5, Nikodemus, as jy nie gebore word uit water en gees nie, gaan jy die koninkryk nie kan ingaan nie. En dan is Nikodemus verbaas sodat hy sê, maar hoe kan ek is nou 73 jaar of 79 jaar oud, hoe kan ek is daarom nou 6'2", hoe kan ek nou in my ma se skoot teruggaan, sy is net 5'4", of kom ons sê nou 1.6 meter teenoor 1.8 of 2 meter, wat dit ook nou is, ek so praat, raak my vrou vir my kwaad, in die voete en die voeters, okay. So, met ander woorde, hy verstaan dit nie, maar daar sê die Here Jesus vir hom, Nikodemus, dit het niks te doen met jou ouderdom, het niks te doen met hierdie wêreld nie, al wat met jou moet gebeur is, jy moet uit my gebore word. Want jy gaan nie die koninkryk verstaan, of tot die koninkryk kan toetree, as jy nie uit my gees gebore word nie.
En daai proses is tweeledig en ons het daaroor gepraat en ons gaan in die volgende paar lesings, nie hierdie lesings, die volgende stel, die volgende vlak, gaan ons baie intens daarna kyk rondom daai woorde van die Here Jesus aan Nikodemus. So daar's kunskap en dan die tweede vlak wat jy kry is seunskap, nou jongman, met ander woorde waar 'n jongman, en wat doen 'n jongman wat op skool is? Julle ek het net nou dag weer gesien, weet, as 'n jongman 'n oulike meisie vind en dan volgende oomblik dan sien jy, hoor hierdie ou loop nou regop, dan sien jy hierdie ou ryk nou lekker, dan sien jy hierdie ou se klere is mooi skoon, en al hierdie dinge, as hy nou hierdie jong meisie gevind het wat hy nou van hou, né? Of as hy ten minste dink, dit is nou sy trouvrou daar, of eintlik as hy enige meisie gevind het wat van hom hou, dat ek dit eerder so sê, dan sien jy daai veranderinge binne in so 'n persoon. Maar wat gebeur éventueel daar? Hoekom gebeur dit? Hierdie persoon is besig om verantwoordelikheid vir sy lewe te soek. Hy gaan studeer, hy gaan doen 'n ambag, hy gaan kry 'n werk, hy begin homself voorberei om eintlik vir 'n gesin te kan sorg, om vir 'n vrou te kan sorg en éventueel vir 'n gesin te kan sorg. Dit is die fokus van 'n jong man. Met ander woorde, die kind is gebore, hy het 'n proses van groot word, totdat hy by jongman fase kom, wat hy oorwinning moet vat oor sy gewoontes, en dis presies in die geestelike lewe ook so. Jy het allerhande nonsens aangejaag toe jy kinders was, julle, as ek nou net dink aan ons, ek het stoute maats gehad. Ek het hulle probeer by mekaar hou, maar dit was baie moeilik geweest, hulle was regtig onmoontlik. My neus is nie verniet so plat nie, hulle het my met 'n groen marula gegooi, dat my neus breek in die klassomme, terwyl hulle vir 'n ander ou gemik het, en hy sien dit, en ek sit in werk, en hulle gooi my raak. Jy weet, so Jane en stoute ouens, weet, hulle klim in die skoolse dam, en dan vat iemand al hulle klere wat hulle uitgetrek het, en dan moet hulle nou oor 'n bus klim in 'n halfuur, dan steek hulle die klere weg, en dan is daai arme manne daar binne in daai dam, en dan is dit chaos. Hulle dra die juffrou se kar teen die trappe op, sy mini, en sit hulle bo op die stoep neer, en ander, ek kan jou klomp goed vertel, hulle was super stout. So met ander, as jy kind is, dan het jy al die triks wat jy trek, nou, maar dan kom maar 'n plek in jou lewe wat jy verantwoordelikheid begin vat, en hier na matriek se kant toe, dan begin hulle nou kyk vir die meisies, en die meisies begin kyk vir hulle, dan begin die speletjies bietjie ophou, en dan begin hulle kwalifiseer. So 'n jong Christen bevat verantwoordelikheid vir sy lewe, hy begin die gemors in sy lewe aflê, hy begin die sonde oorwin, hy begin die duiwel oorwin, hy begin op die duiwel se kop staan, deur nie vir elke liewe versoeking te val nie. En julle, dit is waar volwassenheid gemeet word in die Here. Die oomblik wanneer 'n persoon deur wedergeboorte kom, want baie keer kry ek hierdie ding, dan sê iemand vir my, hoor hierso, maar julle Christene, kyk na daai ou. Ek wil vir jou sê, hou op kyk vir enigiemand anders. Waar staan jy? Waar staan jy? Want wat hulle nie verstaan nie, is daai kind gaan val, daai kind gaan mors, daai kind gaan lelik eet, daai kind gaan nie mes en vurk omruil, daai kind gaan nie stil sit aan tafel, daai kind gaan praat wanneer hy nie moet praat nie, daai kind gaan in die kerk opstaan en die pastoor kom groet, so hy gaan doen net wat hy wil. Okay, so hoekom toe, dis 'n dissipline tyd, né? So 'n ou moet dit verstaan vind. Daar's 'n tyd wat 'n ou in daai proses, dan kom jy op die plek waar jy verantwoordelikheid vat en jy begin die duiwel oorwin. Met ander woorde, jy begin let op wat jy praat, jy begin let op hoe jy praat, geloof begin eerste prioriteit geniet, jy begin in geloof optree, jy begin God vertrou, jy probeer selfs om te vas en te bid, jy probeer bid, jy begin leer om te bid, want julle onthou, dis 'n proses waardeur jy gaan. Baie mense stryk as hoorie, maar ek kan nie so bid soos jy bid. Jy gaan nou kan bid soos ek bid nie, want ek is al besig om vir 45 jaar te bid. So jy gaan nie so kan bid nie. Ek sê nie jy kan nie, maar dit gaan vir jou dalk moeilik wees. Ek weet, toe ek in die bediening toegetree het, toe was pastoor John al jare in die bediening, dan kom hy by my en sê, hoorie, ons gaan vanmôre bid. Dan sê ek, nee, is reg. Dan gaan lê daai ou man op sy maag op die mat. Nou julle, in die eerste plek is, weet, hy was 'n groot oom en hy het 'n groot maag gehad, so hy is soos 'n waterpas wat so heen en weer, soos 'n seesaw wat so heen en weer lê, maar hy lê op daai mat en dan begin hy praat in tale. En jy moet weet, hy staan nie daar op voor 2-3 ure verby is nie. En dan hoor jy hoe bid hierdie ou, weet, en ek het dit gesien in my lewe, nie net met hom nie, met baie gelowige mense. Ek het 'n swart prediker gehad met wie ek baie jare pad geloop het. Hy het 'n gemeente in Soshanguve gehad en hy het baie sendingwerk in Mosambiek gedoen. As daai ou man op sy pens gaan lê op die mat, dan moet jy weet, hierdie is nie 'n gou sessie nie. Jy gaan daar sê, jy moet leer bid om by te bly. En dan bid hy. En die teenwoordigheid van die Here, en hy spreek in tale, en alles wat jy voel die Here se teenwoordigheid daar. So, nou kom jy op 'n plek waar jy uit daai staat in volwassenheid begin ingroei. Nou raak jy 'n man.
Jy vat 'n vrou, jy vat verantwoordelikheid en uiteindelik wat gebeur in haar huwelik? Kinders kom na vore, met aan jy begin reproduseer. En die oomblik as jy begin reproduseer, dan moet jy weet, daar's kinders wat versorg moet word. En julle in die kerk is dit altyd met die grootste verbasing, dan kry mense, dan gee die Here vir hulle 'n siel of 'n disipel, iemand wat hulle na die Here toe kan lei, en net deur hulle getuienis kom hierdie ou saam met hulle, want hulle sien die verandering in hulle lewe. En as hulle by daai deur instap, en as hulle daar uitstap, dan bring hulle die ou en stel hom voor, en as hulle uitstap, sê, hoor die pastoor, asseblief, jy moet hierdie ou oppas. Julle, ons gee nie kinders weg nie. Jy vat daai kind nie, maak hom groot. En dis hoekom ek jou leer hierso, want hierdie boekies kan jy by my kom kry, soveel soos jy wil. En jy kan iemand in jou sitkamer vat en leer hoe die goed werk. Want dit was my droom in die begin met die koninkryk, om 'n klomp disippels te maak. En elke ou, kom ons sê uit 10 uit, sal net 3 ouens verantwoordelikheid vat. As jy daai piramide gaan teken, dan sien jy wat se fenominale groei is daar binne. Dit is so piramideskemas werk. 1 word 2, 2 word 4, 4 word 8, 8 word 16, 32 en dan gaan hy. So, almal van ons het 'n verantwoordelikheid om met iemand te gaan sit. Ek kan nie vir julle sê hoeveel keer het ek al deur die vorige koninkryksreeks wat ek geskryf het gewerk, individueel met mense. Dan kry ek ons sommer in 'n restaurant oor 'n koppie koffie. En dan hanteer ek dit. So Dirk is besig met 'n klomp mense in die Kaap, wat hy elke Sondag aand op Zoom hanteer. So as baie maniere om ouens te sien, by mekaar te kry, en dit is wat ek en jy moet begin doen. Ons moet disippels maak, die hele BSOW reeks is daar by ons, wat jy ouens kan vat, jy hoef nie self die lesing aan te bied, die broer sal dit vir jou doen, jy moet dit fasiliteer. Maar so kan jy dit gebruik om mense nader aan die Here te bring. So, 'n volwasse man in die Here begin disippels maak, hy begin vermeerder en bring hy mense in die koninkryk in. So dit is die 3 vlakke daar. Maar wat is die sentrale, wat is die groot prent? Die groot prent vanaand is een ding, die koninkryk van God. Jy kan maak wat jy wil, die sentrale lyn deur die Bybel is die boodskap van God se heerskappy. Reg van die begin af kry jy dit. En dit was God se plan met my en jou. Hy wou gehad ek en jy moet heers oor alles wat op die aarde was. En ek gee jou een raai, waar was die duiwel? Hy was in die tuin van Eden. Okay, hy was oor hom roel. Dis hoe hy van ons sê het reg in die begin, waak en bewerk. Bewerk in die land, maar jy moet dit ook bewaak. Jy gaan ons nie iets bewaak as daar nie 'n vyand is nie. Hoekom sê God vir my moet dit bewaak? Jy moet dit nie net bewerk nie. Baie van ons wil net bewerk, maar jy moet waak. Waak teen die duiwel, waak teen hierdie goed. Want jy gaan verseker wees dat die oomblik wanneer jy die Here begin dien, moet jy verseker wees die duiwel hou nie daarvan nie. Hy gaan struikelblokke in jou pad sit. En wie is jou struikelblokke? Dis mense naby aan jou. Dis ander mense. Hy kom nie met 'n bonatuurlike ding en hy gooi vir jou iets hier op 'n snaakse manier nie. Hy gebruik mense, die ouens by jou werk, jou baas, jou familie. En dit is wat ons mooi moet verstaan. Noudag by die doop wat ons gehad het van Ian, hulle is een van Ian se familielede woedend kwaad vir hom, omdat hy hom laat doop het. Want hy is dan nou klein gedoop. So, daai teenkanting moet jy weet, jy gaan kry. Jy gaan dit verseker kry. Toe ek my laat doop het, was ek die eerste in ons familie wat opgestaan het, en ek kan nie vir jou sê, hoe die familie oë gereg nie. Nee, maar jy is mos nou klaar, kind, jy is op pad hemel toe, hoekom? Want jy is nou, toe jou baba is gedoop, my Bybel sê, van nou af verkondig ek aan almal in hierdie wêreld, dat hulle moet bekeer. Jy kan nie sonder bekering in die koninkryk aangaan nie. So, daar's 'n proses aan hierdie ding. Jy moet wedergeboorte verstaan. Die sentrale lyn is, ek en jy moet weer heers. Ons het dit verloor, en Christus het dit kom herstel. As jy dit verstaan, is jy reg. Wat is die wat is die bouplan? Dit is die bloudruk. Niemand anders as Jesus self nie. God maak 'n belofte in Genesis 3 vers 15, dat daar 'n kind gebore sal word uit 'n vrou, wat hierdie probleem wat Adam en Eva veroorsaak het, gaan wegneem, maar die Here vat verantwoordelikheid. God kom en hy sê vir hulle, ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou. Hy vat verantwoordelikheid, ek sal. En so sit hy 'n proses in plek, totdat Immanuel gebore word, 4000 jaar daarna, wat beteken God met ons. En die oomblik toe dit gebeur, met ander woorde, hierdie Christus is nie net 'n mens nie. Hy is ook nie 'n geskape wese nie. Hierdie Jesus is God.
En dit is die kern van die afgelope 3 weke se boodskappe, en hy's 'n deel van God se godheid, wat die Bybel beskryf as 'n enige Here. So, jy kan maar 'n ander terminologie daar gebruik, ek gaan nie, want ek gaan nie afwyk van die Bybel af nie. Want die oomblik as ek dit doen, dan begin ek trap in water. Want ek het nie antwoord vir my woord wat ek gebruik daar nie. So probeer binne die konteks van die woord bly. Maar wat jy moet verstaan vanaand is, Jesus is die Here. Daarom is dit ook so dat alles wat jy doen in woord of in daad, hoe moet jy dit doen? Doen dit? Ek hoor nie? Doen dit in die naam van die Here Jesus. Alles wat jy doen in woord of in daad, doen dit in die naam van die Here Jesus. Paulus kom op 'n plek, hy sê ek wil niks onder julle weet behalwe Jesus as gekruisigde nie. So kan jy sien die boodskap wat ek en jy moet uitkry by die wêreld. En julle, kom ons wees eerlik. In die hedendaagse tyd, iemand sê vir my in hierdie week, hulle het op die TV net een aand gesit en toe skrol hulle sommer net deur om 'n fliek te kyk, en hoeveel van hierdie flieks op hulle voorskou gebruik die naam van Jesus? Het jy al ooit gedink wat gaan gebeur wat gaan gebeur as hulle die met naam van Mohammed daarin sit? Buiten laat die klomp Islam ouens gaan opspring en vuur gaan stook en huise gaan afbrand en mense gaan doodmaak, gaan daar niks gebeur uit die duiwel nie. Hoekom nie? Want daar is nie krag in daai naam nie. Die feit dat die naam van Jesus so vervolg word, kind van die Here, is omdat daar krag in sy naam is. Dis in sy naam wat julle duiwels uitdryf. Dis in sy naam. Ek onthou jare gelede is ons daar, ek het net die gemeente oorgevat. Ek was 'n paar maande in die bediening. Julle mense weet ook nou maar niks nie. Ek kom uit die Bible College uit en ek was jare in landbou en hier stap ek nou en ek vat hierdie kerk en ek begin hierdie gebou. Nou daar bo op hoofkantoor in die saal en ek onthou Louis May daai tyd vir my op die klavier uit. Hy was daai uit vir ons kom speel en die volgende oomblik manifesteer 'n duiwel. Maar jong laait, hy val op die grond neer en hy begin seil soos 'n slang en sy neus pomp bloed en hy maak soos 'n slang, net soos 'n slang maak hy. Hy blaas so. En hy seil daai hele vloer vol en almal skrik, hulle ore mik. Ek ook in kluis. En volgende oomblik staan ek net daar en ek sien van die ouer manne in die tannies begin dadelik bid, hulle begin tale bid, hulle begin spreek in tale en die Gees is daar en die Here, hulle vat autoriteit oor dit en 'n paar van die manne kom en hulle bid vir die ou, maar die duiwel wil nie uitgaan nie en hy bly net aangaan en van die ouens gryp 'n Bybel en sit hom op hom neer. En die Here sê vir my, wat maak julle? Ek sê, Here, wat bedoel jy, wat maak ons om die duiwel uitkry? Hy sê, het jy nog nooit gelees, weerstaan hom in my naam nie. Daar is nie 'n ander manier nie. Weerstaan hom in sy naam. En sy naam het die autoriteit. Sy naam is gekoppel aan Golgotha. Sy naam is gekoppel aan verlossing. Sy naam is gekoppel aan sondevergifnis. Sy naam is gekoppel aan vrymaking. Sy naam is gekoppel aan om jou los te laat van gevangenis af. Sy naam is die een waarop jy moet staan. Daarom in die naam van Jesus, hoekom? En dis die naam wat God gekies het, wat verlossing vir my en jou bewerk. So die bloudruk is niemand anders behalwe Jesus Christus nie. Daar kan nie 'n ander bloudruk wees nie. Vanaand gaan ons dan oor na lê 'n onwankelbare fondasie. So ons is nog steeds by ken God. Hierdie 3 dinge wil ek jou hier leer ek jou om God te leer ken wie hy is. Dis 'n klomp kopkennis wat ek jou gee, maar ook hartskennis. Ons gaan van volgende week af gaan ons begin oorgaan na nie volgende week nie, eers daarna na beleef God toe, waar ons hy 6 pilare van Christendom gaan hanteer. Maar kyk nou mooi vanaand, lê 'n onwankelbare fondasie. So hier's vanaand niks moeilik in hierdie lesing, dis 'n redelike maklike lesing. So kom ons kyk wat staan hier so geskryf vanaand vir julle. Ok, so is julle almal daar. So julle weet nou waaroor gaan daai 3 vlakke. Wat se ding is die fondasie? Nou ja, en julle ouens bou. Maar hy is 'n argitek, so kan julle nie leer daar nie. Nou jy die plan weer ken, jy weet like die blou plan, jy het gekyk na die terrein. Nou moet jy daai plan iewers dat jy uitgebou kry. Dis wat moet gebeur. Ok, so en die eerste ding wat jy moet doen is kry die fondasie in. Nou julle, daar's niks slegter in enige bouprojek. Voordat ek nou vir jou sê, as om uit die grond uit te kom nie. As ou uit die grond uit is, jy dan skep jy moed.
Maar solank as jy nie uit die grond uit is nie, want daai is moeilike goed om daai, alles dit met terrasse is en allerhande goed, om daai, om daar uit te kom, daai is nie 'n maklike ding nie. So, dis hoekom die vorige goed is maar 'n bietjie moeiliker, maar nou is jy vanaand hierso by die fondasie en ons gaan vanaand dit lê en ons gaan vir jou ook wys. Jesus ons enigste fondasie. Met ander woorde, ons het gesien Jesus is die bouplan, maar Jesus is ook die fondasie. Daarom sê Paulus, ek wil niks onder julle weet behalwe Jesus se gekruisigde nie. Jy moet verstaan, hy is alles. Sê hy nie self, ek is die Alfa en die Omega nie. Ek is die begin en die einde. So, Christus is ons alles. Al sê hy nou vir jou hierna, nadat jy nou die goed van die vorige 3 weke, jy sê Jesus only, man, ek is eintlik 'n Jesus everything. Ons moet Jesus freaks begin raak. Okay, en ons moet dit begin verstaan. Vergeet al die dinge wat tags op mense om jou sit. Ek weet dat ek weet dat ek weet. Jesus is die Here. En as ek bid, weet ek tot wie ek bid. Okay, ek wonder nie, met wie moet ek praat nie. Okay? En as ek my gebed afsluit, bid ek in die naam van Jesus, hoekom? Want hy is die een wat my antwoord. Hy is die een tot wie ek bid, hy is my middelaar. So met ander woorde, ek kom vanaand in die volheid van hom, maar gaan kyk vanaand wat hy is in hierdie bouprojek. Hy is die bloupan, hy is eintlik die groot prent. Hy is ook die bouplan. Hy is ook die fondasie. Dis hoekom ek sê, ken God. Verstaan wie hy is, leer hom ken. Okay? So, Jesus is die enigste fondasie. In deel 2 het ons gekyk na God se bloudruk tot verlossing, met ander woorde, dis die vorige lesings wat ons gehanteer het. Nou dat ons 'n goeie insig van God se oorspronklike bouplan ten opsigte van verlossing het, kan ons met ons lewenskonstruksie werk begin. Julle onthou, hierdie hele ding gaan eintlik oor ek en jy is die huis van God. Ek woon nie in die tempel, sê die disippels loop daar uit die tempel uit en hier staan hierdie fenominale stuk gebou. En ek weet nie of dit die eerste keer is dat hulle dit raak sien nie, maar toe hulle uitstap en hulle kyk na hierdie kwaai konstruksie wat hier staan, sê hulle vir die Here Jesus, ja, kyk hierdie klippe. Hoe het hulle dit reg gekry om hierdie klippe te kap? Hoe het hulle dit gedoen om hierdie tempel te bou? Ons vra dit mos baie keer ook, weet, hoe wonder hoe die ouens dit reg gekry? En dan kom die Here Jesus en hy fokus nie op die grootheid van die klip nie. Hy sê vir hulle, hierdie tempel sal afgebreek word en in 3 dae rig ek dit op. Jesus, en toe wil hulle hom eers doodmaak. Want nou, hoe kan u wat sê ons het 46 jaar lank is aan hierdie tempel gebou, nou kom hier en jy sê jy gaan dit afbreek en in 3 dae bou. Nou julle dink net vir jouself en jou menslike verstand, jy weet, wat se nonsens praat hy nou? Weet, dis wat aan hulle koppe moes aangegaan het. Wat praat hy nou? In die wêreld, wat se nonsens praat hy nou? Want ek meen, hulle glo nie in hom nie, die disippels het geglo in hom, so het geweet, iewers is hier nou iets wat hulle moet leer. So, nou kom hy, nou sê hy, die tempel sal afgebreek word, hoekom? Ek dink as Jesaja 66, miskien moet iemand gou vir my in die Bybel kyk, vir op Jesaja 66 vers 1 tot 4. Ek wil net gou lees wat daar staan. Ek hoop ek is nou reg. Kyk vinnig aan Jesaja 66 vers 1 tot 4. Dit kan skrif gaan later in die volgende lesing ook voorkom. Iemand om net lees hom. Lees hom maar in Engels ook, dan kan ons ook leer. Die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Waar is dan die huis wat julle vir my sal bou? En waar is die plek wat my rusplek sal wees? Want my hand het al hierdie dinge gemaak en so het dit alles ontstaan, spreek die Here. Maar op hierdie een sal ek lê, op hom wat arm is en verslaaf van gees en wat bewe vir my woord. Net tot daar. Watter huis kan julle vir my bou? Julle, ek het 'n kerk gebou in die Wes staan, aan die ander kant van die Wes in die Apies rivier. So 1000 sitplek auditorium. En ek het daai kerk gebou, die Here het my gesê, kan daai kerk bou, jy mag nie geld leen nie. En vir 2 jaar lank het ek 'n Bybel op my hande gevat so. Het ek geloop met daai ding. En het ek gebid dat die Here vir my deure moet oopmaak. Ek het net 80 mense gehad. En vir 2 jaar lank het ek God geroep. En sê, Here, ek mag nie geld leen nie, ek sal U agter en ek sal U glo dat U vir my deure kan oopmaak.
En julle, dis 'n groot struktuur. Net daai se korbeelwerk buitekant is 1 meter hoog en daai korbeelwerk, net daai korbeelwerk alleen oor die 50.000 stene in. Al wat ek weet is, die Here het gesê doen dit. Hy sal dit uitvoer. Daai struktuur wat ek daar gebou het, beteken eintlik niks volgens daai skrif nie. Ja, God ag dit vir die werk wat ons vir hom doen. Maar wat hy daar probeer sê is, God is nie binne 'n plek nie. Hy sê, sal ek nie op die een let wat sy hart op my gerig is nie. Hy sê daar wat humble is, wat gebroken is van gees. Dis die een waarna hy sal soek. Dis die tempel wat hy wil betree. Hy breek die tempel af, want Christus is die tempel. En hy is die volmaakte tempel. En daai tempel het 'n fondasie gehad. En Christus is my en jou fondasie. So daar is nie vanaand 'n ander fondasie behalwe die Here nie. En jy moet vanaand verstaan, hierdie hele proses wat ek jou invat, hierdie roete waarop ons jou vat, het een uitsluitlike doel. Ek wil hê jy moet geestelik volwasse in die Here raak. Want geestelike volwassenheid beteken ek begin lyk soos Jesus lyk. Ons gaan nooit in ons volheid daar uitkom. Ek dink as jy daar uitkom in volheid, dan gaan hy jou kom haal. OK. Maar dit is wat ek en jy moet. Dis hoekom jy kry baie keer mense, dan kyk hulle na ander Christene en sê hulle, hoor, hierdie is 'n groot Christen. Wat sien hulle raak? Nou ek spot altyd as hierdie een is 'n groot Christen wat ou kry is ons ouens wat oorgewig is. Jy kry nie toegewyde Christen en jy kry heilige mense wat meer na heilig maak en nastrewe. Nou groot is die ouens wat 'n bietjie oorgewig is, want ek het baie van daai Christene gesien, hulle maak ook maar droog. Maar luister mooi, die Here wil vanaand vir jou sê, jy is die tempel. Ons het reg in die begin hanteer by daai inleidende gedeelte, ek en jy is die tempel. So wat wil God met my en jou doen? Hy wil hierdie tempel van die Here bou tot sy huis. En wat is sy huis? Waar hy woon. Ek staan gister in 'n slaghuis en ag julle almal ken seker hierdie ou Mader slaghuis hier in die Moot, en ek het gaan 'n klomp pastytjies daar koop. Dit is 'n klomp mense hier by ons gewees en ek staan daar en daar's 'n verskriklike lang tou by want dit is 'n baie populêre plek vir die Afrikaner mense in besonder, want hy's baie sterk Afrikaans en baie slogans langs die kant wat 'n bietjie arrogant is, maar dis nou alraai, dis nou maar hy. Maar ek loop daar en terwyl ek in hy gang staan en wag vir die mense om om hulle pastytjies te koop, want daar seker omtrent 50 of 60 mense voor my in daai ry. En maar dit gaan toe nou redelik vinnig. Maar ek kom toe in daai paadjie wat ons afstap, kom ek en dis 'n jukkie bokant oor die paadjie gespan. En ek loop en ek kyk na al die beskuite en die groot hier rondom is en ek kyk die volgende oom, kyk ek op en ek sien die juk. Die skrif kom met my op. My juk is sag, my las lig. En in een oomblik ervaar ek, daar waar ek staan tussen al die mense, tussen die reuk van die pastye, Rita se beskuit aan die linkerkant, die vleis aan die ander kant van die slaghuis, vergeet ek alles. En al wat ek ervaar, is hom. En daai paar oomblikke wat ek daar staan en ek kan nie wegkyk na van hierdie juk af nie, en die mense seker agter my gedink, hoor, hy het nou verskriklike hooikoors van hierdie reuke wat hy ruik. En die volgende oomblik toe die trane net loop, dat ek ervaar sy teenwoordigheid, daar waar ek staan. My juk is sag, my las lig. Miskien gaan ek en jy in 'n moeilike tyd, in die afgelope 3 jaar is vir my van die moeilikste tye in my lewe. Op my ouderdom het ek gedink, hierdie tyd gaan ek gaan vlieg. Nie wegvlieg hemel toe nie, alles gaan in plek wees, en ek gaan regtig op 'n plek kom wat ek net kan aangaan in die bediening, en alles gaan net vlot loop, en toe loop goed skeef, van die wêreld rol 'n steen voor my. Hulle doen my in met 'n klomp geld, 500.000 rand verloor ek. En skielik besef ek, jy
Jy kan alles beplan soos jy wil. Jy kan navorsing doen soos jy wil. Maar is 'n vyand. En ek het dit nie verloor omdat ek onverskillig was nie. Ek het dit verloor omdat ek 5 kwotasies gekry het op 'n struktuur. En die middelste kwotasie het onderop sy faktuur het hy 'n skrif gehad in blou gedruk, al die ander goed was in swart behalwe sy logo. Het hy 'n Bybelvers gehad. En ek het na hierdie kwotasies gekyk en dit oorweeg, moet ek die laagste een vat, watter een moet ek vat, en my hart kom dit net op, Here, maar hier's iemand wat u dien, dis u kind. Hy's in hierdie besigheid en hy sê dit op hierdie faktuur. En ek en my vrou besluit ons van daai kwotasie. Min het ek geweet, hy staan net op bankrotskap. Want hy het my minder gekwoteer om my werk te kry. En sy persoonlike bemarker het my so baie gebel dat ek vir hom gesê het, as jy my nog een keer bel, dan kyk ek nie na hierdie kwotasie nie. En die oomblik hy geld oorbetaal. Want almal van hulle vra dieselfde deposito 60%, jy kan maak wat jy wil, almal van hulle. Het ek 'n ander roete gevolg om dit dalk deur 'n prokureur te doen, maar hulle het die kapitaal nodig en dis maar hoe dit werk in die besigheidswêreld. En ek maak 'n fout en hy hou doen my en hy sê hy dekodeer homself. My geld is weg. So jy gaan dalk vanaand deur 'n moeilike tyd. Amanda het haar moeder aan die Here, sy het haar moeder terug aan die Here afgestaan. Sy is oorlede, hulle Vrydag begrawe. Deur 'n moeilike tyd, jare na gekyk. Weet jy wat is jou probleem vanaand? Miskien gaan jy deur 'n moeilike tyd. Ek weet nie kom vanaand die Here hierdie ding ophaal nie, want dit is nie 'n deel van die lesing nie. Ek wil vir jou sê sy juk is sag. En sy las is lig. Ek staan daar en ek kyk en ek besef. Hy praat met jou enige plek. Maar as jy sensitief. Al die mense voor my in hy tou, 40 van hulle, 50 van hulle, het ook onder die raai juk geloop. Ek weet nie of iemand dit al ooit ervaar het nie. Maar die oomblik toe ek daardeur gaan, toe praat die Gees van God met my. En hy bemoedig my. Sy juk is sag en sy las is lig. So jy en ek is die tempel. Hy soek net 'n plek waar ek kan woon. Maar ek moet hierdie huis skoon kry. Ek moet hierdie huis voorberei kry. Ek moet hierdie huis op 'n plek kry waar God daarin wil woon. Soos die huis wat Salomo vir hom gebou het toe die Gees ingekom het en 'n kragtige werk het. En die teenwoordigheid van die Here so dinamies was dat 120 van daai voorsangers letterlik op hulle aangesig val en nie 'n noot kan sing nie, nie 'n noot kan blaas op hy trompette nie en niks op hy musiekinstrumente kan speel nie weens die teenwoordigheid van die Here. Hoekom? Want in die tempel was voorberei vir die Gees van God. En hoe is dit voorberei? In die inwyding sak die koning op sy aangesig, op sy knieë neer en hy soek die aangesig van die Here. Die Bybel sê hy brei sy hande uit na God. En hy kom roep tot die Here. En hy vra, Here, ek weet ek kan nie hierdie tempel bou nie, u woon nie in 'n tempel met hande nie, maar wil u nie asseblief hierdie vir u 'n woonplek maak nie? En die volgende oomblik toe kom die krag van die Gees van die Here in. En dis wat die kerk vandag nodig het. En die krag gaan nie in 'n gebou inkom nie, mense. Die krag gaan deur my en jou werk binne in daai gebou. Want as mense in daai kerk wat 'n ander dimensie moet ervaar voordat hulle gaan glo. Dis hoe hulle tot Jesus gekom het, hulle het gesien die werking van die Gees. En dis dieselfde Gees wat in Christus is, wat in jou is. Die Gees van God. Dis nie 'n ander Gees nie. Dis God se Heilige Gees, dis die Gees van Christus, dieselfde Gees wat Christus uit die dode uit opgewek het, dis die Gees wat my en jou uit die dode uit sal opwek. Ek het een konferensie in Paasnaweek oor gepreek, en dit het my laat wonder, daai skrif wat dit sê.
Met ander woorde, as iemand nie die gees van God het nie, kan hy nie uit die dood het opstaan nie, hy kan nie. Die gees gaan hom laat opstaan, want die gees is gewoond aan die liggaam wat hy gehad het daar. Hy ken die mens, hy ken die persoon wat vir hom 'n huis gebou het. En dan gaan hy die huis in een oomblik verander na 'n dinamiese nuwe woonhuis toe. Maar jy moet vanaand verstaan, daar's net een fondasie waarop jy die huis kan bou. Daar's een groot prent en dis Jesus. Daar's een bouplan, dit is Jesus. En daar is net een fondasie en dit is Jesus. Jy kan enige ander ding gaan soek. Ek het by die boeddhiste gestaan in Singapore en ek was verstom om te sien hoe dat hulle daardie aanbidders van hierdie vreemde gode van die boeddhisme, hoe dat hulle daardie Boeddha beeld aanbid. Hy steek 'n vuur teen 'n muur op, kind van die Here, en hierdie man is besig en dan maak hy allerhande rituele en hy gaan in 'n trance en daar's 5 bane karre wat ry en hy so onder 'n trance dat hy in hy agteruit in hy pad in beweeg dat al die verkeer stop om daardie man te akkommodeer terwyl hy die gebare maak en bid tot daardie vuur God wat in daai muur is, die Moloch wat hy sien. En ek staan daar en ek dink, Here, ek ken 'n God wat lewe. Hy aanbid 'n vuur wat vir hom niks kan doen nie, maar ek ken die een wat uit die dode uit opgestaan het, man. Jy het 'n verantwoordelikheid. God wil iets doen. Op hierdie plek gaan God iets doen, hoor wat ek jou nou sê. Ek wil 'n kerk hier begin, nie in 'n gewone gemeente soos altyd nie. Ek soek 'n gemeente wat hierdie land in herlewing kan inlei. Wat in die pad saam met my sal loop. 'n Kerkgebou 24 uur oop, waar mense kan by mekaar kom, soos in die dae van Azusa straat, waar ons koppe in 'n boks sal sit, so Simon, en net die aangesig van die Here sal soek vir hierdie land. Hierdie land gaan nie verander nie, as die kerk van die Here nie opstaan nie. Vir 10 jaar het ons herlewing gedryf, tot op 'n dag wat die Here my 'n visioen gegee het, en ek sal dit met julle deel een of ander tyd. En ek presies gesien het, die kerk het retreat, die kerk het teruggestaan, op die brink van herlewing. En die oomblik toe ons dit doen, toe maak ons die deure oop vir die vyand om weer oor te neem. En die werk wat God gedoen het in daardie tyd het agterweeg geraak. Omdat die kerk, ons het nie tyd om te bid nie, ons wil nie bid nie, ons kom nie by gebed uit en dit sluit my in, kind van die Here, want ons is so besig met so baie dinge. Kan ons nog die tyd uitkoop? Soek ons nog na die krag van die Gees? Nee. Dit is waarheen ons moet terugkeer. Die heerlikheid van God. Ek weet nie hoekom ek hierdie goed vanaand vir julle sê nie, ek het julle gesê, moenie kyk na die ding lesing nie, hoor. Ek ervaar die Here. Ek weet nie of jy hom ervaar nie. Ek ervaar die Here. Sy Gees, sy teenwoordigheid. Dit wat ek ervaar die dag dat ek moes besluit om my lewe af te haal van 'n fondasie van 'n kerkgenootskap af en my lewe te begin rig op Jesus Christus die Here. En steen vir steen kon ek bou. Maar weet jy, as baie stene wat hy moes afbreek, nou nog afbreek, want hy lyn is nie reguit nie. 'n Skietlood en 'n riglyn. Hy sê dit in die woord van die Here, dis 'n Bybelse prinsipel. Jy kan nie reguit bou sonder 'n skietlood en 'n riglyn nie. En dis die geregtigheid wat God soek. Wat is die skietlood? En wat is die riglyn? Die skietlood is af en die riglyn is so. Wat lyk vir jou so? Die kruis. Wat lyk vir jou nog so? Nou is dit skriftuurlik. Dis die kruis, maar gee my nou 'n teks. Wat is die groot gebod in die wet? Here jou God en jou naaste soos jouself. Dis waarheen ek en jy moet beweeg. Dis die 2 bene waarop ons moet beweeg. Met die heerlikheid van die Here. In Hebreërs 2, Efesiërs 2. Daar moet ek my bril opsit, nou praat ek nonsens. Efesiërs 2 vers 21 staan. In wie die hele gebou goed saamgevoeg, verrys tot wat? 'n heilige
tempel in die Here. In wie die hele gebou, wat doen daai hele gebou? Goed saamgevoeg, verhuis, opgebou word, tot 'n heilige tempel in die Here, gebou op die fundament van die apostels en die profete. Gelukkig stop die versie daar nie. Want dan kon ons dalk nog 'n uitkoms gehad het. Terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. Wat het die apostels en die profete verkondig? Niks anders as die Here Jesus wat vir ons gekruisig is, wat gesterwe het en die derde dag uit die dood uit opgestaan het nie. Wat sê Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 1, 2 en 3? Ek maak aan julle die evangelie bekend. Ek maak aan julle, wat is die ander woord vir evangelie? Die goeie nuus bekend, dat Jesus gekruisig is, dat hy gesterf het, dat hy op die derde dag opgestaan het uit die dode, en dat hy opgevaar het in die hemel. Dis die krag waarop ek in jou lewe gebou is. Daarom het ons nie vrees nie, want die volmaakte liefde dryf die vrees na buite. Dit is waarna ons soek, dis waarna ons strewe, dis waarom ons lewe vir God gee. Ons is nie gekoppel meer aan hierdie wêreld nie. Ja, ons is in hierdie wêreld, doen die beste wat jy kan in hierdie wêreld. Maar jy leef nie meer vir hierdie wêreld nie, jy leef vir God. So jou krag, jou energie, jou tyd, jou hulpbronne, jou huis, jou finansies, jou bankrekeninge, begin hierdie goed blootstel aan die koninkryk van God, om sy koninkryk uit te bou, want dit is waarvoor jy eendag beloon gaan word. Vir dit wat jy vir die Here gedoen het. Jy kan nie gered word deur jou goeie werke nie. Hoor my mooi, jy kan nie gered word deur jou goeie werke nie, maar jy kan nie gered wees sonder goeie werke nie. Verbaas my altyd dat mense so swaar aan dit gryp om nie hulle finansies aan God te onderwerp nie, en dit is hoekom hulle sukkel. Die oomblik wanneer ons vrymoedigheid het na die Here toe, wanneer ek binne die riglyn van die woord van die Here staan, dan kan ek op God se belofte staan, maar as ek buite die riglyn van God se woord leef, hoe kan ek die Here vra om my te help? Ek moet binne die riglyn van God se woord inkom. Dan het ek vrymoedigheid om na die Here toe te gaan en sê, Here, u woord verklaar dit, u kan nie lieg nie. Bring dit in plek. So ek en jy moet dit verstaan vanaand. Alles wat ons is, behoort aan die Here. En ek en jy is sy tempel. Nou sê hy vir ons, hy het sy hele liggaam goed saamgevoeg. Dit word tot 'n heilige tempel opgebou, en Jesus self is die hoeksteen. Handelinge 20:32 bid Paulus die volgende woorde oor die kerk in Efese. En nou broeders, dra ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou. So wat gaan jou en my opbou? Wat is magtig om ons op te bou? Die woord van sy genade. So met ander woorde, ek en jy kan nie aanspraak maak dat ek gaan groei deur verdienste nie. Ek kan net aanspraak maak dat ek groei deur sy genade. Hoekom? Want die swakheid van hierdie vlees sukkel om te onderwerp aan die wil van God. Maar die Here weet dit. Hoekom? Want hy het 'n volmaakte hoëpriester geword, wat net soos ek en jy die dinge van die vlees ervaar het, om te verstaan waar ons is, sodat hy medelee met jou en my kan hê. God het medelee met ons swakheid. Dit sê nie vir jou, dit gee vir jou 'n lisensie om te bly droog maak nie. Hy het medelee met ons swakhede. Maar ek en jy moet strewe na sy volmaaktheid. Elke dag in ons lewe.
Dis waarheen ons moet gaan. Ons moet oplet hoe ons spreek, ons moet pas op wat ons sê, ons moet pas op wat ons dink, ons moet oppas hoe ons kyk. Sê die woord nie pas op wat jy hoor nie. Nee, nie pas op wat jy hoor nie. Wat sê die skrif? Kom maar Morney. Pas op hoe jy hoor. Nie pas op wat jy hoor nie. Ons hoor mos baie goed. Ons hoor partykeer hoe sleg is die gemeente, ons hoor partykeer hoe sleg is daai broer en suster, ons hoor partykeer hoe sleg is die pastoor, dis ook alraai. Dan steur ek my nie veel nie. Pas op wat jy hoor. Met ander woorde, ons moet nie pas op wat jy hoor, gaan jy hoor, pas op hoe jy dit hoor. Met ander woorde, wat jy hoor, gaan ek dit in geloof vat? Gaan ek dit in ongeloof vat? Gaan ek toelaat dat hierdie gemors wat iemand in my ore kom sê, my affekteer? Pas op hoe jy dit absorbeer. Dis waar ongeloof in kom. Maar hy sê ook nogal op 'n ander plek, pas op hoe jy kyk, hoe jy sien. So waak oor jou oë, waak oor jou ore. Okay, want daardeur kom die sonde in ons lewe in. Die issues of the life. The issues of life. Wat is hy skrif? Jesaja, hoeveel is dit? 58. Weet jy wat, jy kan nie met my 'n issue hê nie, ek het 'n verrassing vir jou. Jy kan ook nie eintlik 'n issue met jou vrou hê nie. Ons het nou 'n koppel daar in die gemeente. Die vrou het 'n issue met die man. As jy met die man praat, hy het 'n issue met die vrou. As jy met die man verder praat, hy het 'n issue met sy ma, skoonma. Ja, skoonma kan moeilik wees. Nee, hy is regtig. Jy behoort nie 'n issue te hê met 'n liefde lewe. Die Bybel sê die issue is in jou hart. Iemand anders kan nie jou issue wees nie. Die issue is hier. So sorteer jou hart uit met die persoon. Hoe? Vergifnis, vryspraak. Nie net vergifnis in jou kop nie, vryspraak in jou hart. Kry die issues uit jou lewe uit. Nee, maar hy het my te nagekom. Ja, hulle gaan jou elke dag te nakom. Hoekom? Want almal sukkel. Toe die tannie sê eendag, hoorie so nee, ek kan nie in hierdie gemeente hou nie, want hierdie gemeente, is 'n onperfekte gemeente. En Dominee sê vir haar, ja nee, moenie kom wees die tannie. Jy moet asseblief net nie na 'n volgende gemeente toe gaan nie. Sy sê, hoekom nie? Sy sê, nee, want dan is daai gemeente ook onperfek. Daar het nou gesê. Ek dink daai is in Opinie 3 vers 6. Dis waar ons sit. Die onperfektheid van mense. Almal het hulle issues. En hulle kom in daai issues kerk toe. En dan spoeg hulle daai issue daar uit. Okay? So Jesus kom en hy sê ek gaan jou opbou deur sy genade wat magtig is om julle op te bou. Maar kyk wat is die volgende gedeelte en julle 'n erfdeel te gee onder die heiliges. Met ander woorde, jy het 'n erfdeel. Wat is die tweede deel wat is die twee dele van die Bybel se name? Die Ou Testament en die Nuwe Testament. Nou ek en my vrou het nou ons testament hersien. Absa sit met die een en die broker sit nou met die ander een wat al ons goeders hanteer en ek gee jou een raai, wat gebeur met die eerste een? Dis nie meer van krag nie. Die oomblik as daar 'n Nuwe Testament is die ou nie van krag nie. Okay? Dit sê nie die Ou Testament het verval nie, die Ou Testament is vervul. Die wet van God is op jou hart gegraveer. Daarom, ek pleeg nie moord omdat ek 'n wet hou nie. Ek pleeg nie moord nie omdat ek God liefhet. Omdat ek mense liefhet. Omdat ek die groot gebod onderhou. Ek steel nie by iemand nie, hoekom nie? Want ek onderhou die groot gebod. Dit is in my hart geskrywe, ons is so geleer, dit is 'n waardesisteem. Dis hoekom ons sukkel in hierdie land. Miljoene van hierdie mense om ons het nie hierdie waardesisteem nie. Hy sal voor jou indruk, hy worry nie daaroor nie, hoekom dit pla hom nie, want hy het nooit geleer. Die wat eerste is, sal laaste wees nie. Dis waardesisteme wat ons moet terugbring en hoe gaan ons dit doen? Deur dit vir mense te leer. Want wanneer jy opleef na God se waardesisteem, dan begin jy anders lyk as die res van die wêreld. Hy wil jou opbou. Hy wil jou 'n erfenis gee. As ons tot 'n heilige tempel in die Here wil verrys, met ander woorde geestelik wil groei, moet ons 'n behoorlike begrip van die fondament
oor 'n behoorlike begrip van die fondament beskik, waarna die apostels en die profete en Paulus hier verwys. 'n Swak fondasie sal slegs 'n klein, swak struktuur kan dra. Nou julle, ek bly hier oorkant in 'n huis, dis eintlik 'n stoor, wat ons omskep het toe die ouens nou bevark het nou, toe moes ek 'n ander plan maak en toe moes ek nou hier intrek. Ek het aanvanklik daar gebly toe ons nou sou gebou het, of besig was reg in die begin, toe het ons daar ingetrek net vir tydelik, maar vra vir Morney, hy het eendag al gekom te sê, hoorie Morney, kom kyk net 'n bietjie vir my na hierdie huis, want jy enige verwarming in die winter gaan nie help nie, want die wind waai deur die krake. As jy binnekant staan, kan jy ou buitekant groet. Dis 'n baie lekker huis, want as jy die ou net wil groet op 'n afstand, dan kan jy van buitekant sê hallo. Jy hoef nie te laat inkom nie. Hoekom? Want die ding staan op turf. Nou hoekom kraak die huis? As kraak in 'n huis, glo my vry. Die vloere in daai garage wat daar was, het 4 verskillende vlakke gehad. Dieselfde vloer, hy's nie in vlakke gegooi nie, hy het in vlakke gekraak. Letterlik so hoog het mekaar, het 'n baksteenhoogte. Van die een plek af na die ander. Die een is hoog, die een is laag, dan is bietjie hoër, dan is bietjie laag. Hoekom het hulle nooit die turf uitgehaal nie? Die turf stoot dit net waar hy wil. Die fondasie van die gebou is nie reg nie. Die een muur het omgeval, hy was omtrent seker 6 cm, het hy na die buitekant toe oorgeleen. Toe ons daar begin regmaak net om daar te bly, het ek die ding met 'n balk teruggetrek na die res van die huis toe sonder om die muur oor te bou. Maar toe sien ek na die tyd, nou kraak hy in die buitekant. So as baie dinge wat gebeur, hoekom in die fondasie is nie reg nie. So 'n swak fondasie kan net 'n klein struktuurtjie dra, as ons dus vir God wil uitstaan en hoë hoogtes in ons geestelike lewe wil bereik, moet ons toesien dat ons geestelike fondasie sterk is en dit moet stewig wees. Dit moet volgens prinsipels wees, julle. Daar's beginsels vir turf, daar's beginsels vir sand. Jy bou nie net nie, dis hoekom jy 'n ingenieur nodig het. Hy kom sê vir jou, dit is wat jy daar moet doen. Dis hoekom jy 'n argitek nodig het. Hy sê vir jou, en jy het 'n goeie kontrakteur nodig wat nie kort paaie gaan vat om geld te spaar nie. So die fondasie waarop die gebou staan is uiters belangrik, en as jou lewe gefestig is op Jesus, gaan niks jou omstoot nie. Maak die saak wat die wind van die wêreld is wat teen jou gaan waai nie. Jy weet dat jy weet dat jy weet, jy is op Christus. Anders sal ons met goeie intensies ons geestelike reis begin, as jou fondasie nie reg is nie, om na die verloop van tyd uit te vind, dat ons geestelike huis in mekaar tuimel, wanneer die storms van die lewe daarteen uitbreek. In enige konstruksie is daar 2 aspekte wat uiters noodsaaklik is om die mure behoorlik volgens spesifikasie te bou: die gebruik van 'n skietlood en 'n riglyn. Ek het dit nou vir julle gesê. In ons moderne tyd is dit 'n waterpas en 'n boulyn of penne en 'n tou. Sonder hierdie 2 items is dit feitelik onmoontlik om die mure reguit en regop of vertikaal te bou. Jy kan dit nie doen sonder daai 2 items nie. Jy sal sien enige bouer het altyd 'n lyn by hom, en hulle noem dit in vandag se lewe, ek dink Johannes kry as 'n profile. En hy sit daai 2 goed, dan is 'n blokkies hout wat daar sit met hierdie lyn, dan gaan hy lyn, die goed is hier gemerk, en die ding is waterpas presies reg opgestel, en hy maak 'n merkies op wat hy daai ding skuif, soos wat hy rye inbou. Jy kan dit nie anders doen nie. Daar is nie 'n manier nie. Jy het 'n skietlyn nodig, jy het 'n riglyn nodig. Net so sien ons God in sy woord die volgende verklaring maak ten opsigte van die kwaliteit van die bouwerk in ons lewe. Daarom, hoor. Sê 'n bietjie, ek moet hoor. Die woord van die Here, julle spotters, heersers oor hierdie volk wat in Jerusalem is. En hier praat hy met die geestelike leiers, hy praat eintlik met die leiers van die volk, wat veronderstel is om geestelik te wees. Nou julle, dink net, jy vat ons politieke leiers binne in hierdie skrif. Sit hom net binne in hierdie skrif. Sit ons kerkleiers binne in hierdie skrif. Sit ons onderwysers wat kinders lei binne in hierdie skrif. Sit jou werkgewer wat eintlik jou behoort te lei binne in hierdie skrif. Jy kan enige persoon hier insit wat eintlik leiding gee aan mense. Hoor wat sê hy hierso. Hoor die woord van die Here, julle spotters, heersers oor hierdie volk wat in Jerusalem is. Omdat julle sê,
Ons het 'n verbond met die dood gesluit en met die doodryk het ons 'n verdrag aangegaan. As die golwende gesel deurtrek, sal hy na ons nie kom nie. Hulle sê, maak nie saak wat gebeur nie. Ek is die leier, ek is die hoogste hier, dit kan nie my oorkom nie, die goed gaan nie met my gebeur nie. Ek gee nie om wat se profetiese woord daar uitgaan nie, dit kan my nie tref nie, hoekom? Want ek is in beheer. Want ons het die leuen ons skuilplek gemaak en ons in bedrog weggesteek. Daarom so sê die Here, kyk, ek lê in Sion. Wat? 'n grondsteen. 'n beproefde steen. 'n kosbare hoeksteen. So wat lê hy in Sion? 'n grondsteen, 'n fondasie, 'n beproefde steen, 'n kosbare hoeksteen. So kan jy sien, hier's 'n profetiese woord in die Ou Testament van hoe die wêreldse leiers lyk teenoor hierdie koning wat gaan kom. Daar's 'n direkte vergelyking hier. Julle spot, julle sê ons met die leuensverdrag gesluit, ons niks kan ons raak nie, ons is in beheer van alles. Maar ek lê in Sion, daar gaan 'n koning kom in Sion, wat 'n ander fondasie het, wat 'n ander inslag het, wat julle gaan sien. Kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde steen, 'n kosbare hoeksteen, wat vas gegrondves is. Hy wat? Hier lê die sleutel. Glo sal nie haastig wees nie, en ek sal die reg tot 'n riglyn maak, en die geregtigheid tot 'n skietlood. So wie gaan dit doen? Jesus. So Jesus se lewe is 'n reg tot 'n riglyn, is 'n reg tot 'n, wat sê hy? Is 'n reg tot 'n riglyn en geregtigheid tot 'n skietlood. Nou kan jy sien, waar hang hy? Die kruis, die riglyn en die skietlood. So hy kom hierso en hy sê, ek gaan hierdie goed volbring in die volmaaktheid van wie ek is. 'n gegrondves, vas, 'n hoeksteen wat onwankelbaar is, 'n fondasie wat nie kan wankel nie. En dit gaan in julle midde gebeur. En julle gaan dit sien. Hoekom? Want hierdie lewe gaan voor my wandel in reg en geregtigheid. Nou julle het Jesus dit nie kom doen nie. Hy was altyd regverdig en hy was altyd in geregtigheid. Nou julle ken almal die verhaal van die vrou wat hulle gevang het wat in egbreek betrap was. Hulle kom by die Here Jesus en hulle vat hierdie vrou en gooi haar daar op die grond neer. En hulle wil hom versoek en hulle sê, Here, die wet van Moses sê ons moet hierdie vrou kruis, ons moet hierdie vrou stenig. Maar wat sê u oor haar? Ons het daar gevang in egbreek. Nou is daar ons nou baie spekulasies. Die Bybel sê, Here Jesus het gebuk en het op die grond geskrywe. Julle het dat gelees? Daar is daar baie spekulasie wat sê, Koos het daar gestaan, toe skryf hy Koos, daar is jou sonde. Jan, dis jou sonde, Jan nie jy nie, dis jou sonde. Piet, Johannes, nie jy nie Johan, dis jou sonde. Toe kry mense skam, nee, dis nie wat hy daar geskryf het nie. Ek is nie oortuig daarvan nie, ek sê nie, dit is nie so nie, maar ek is nie oortuig daarvan nie. Wat skryf hy neer? U woord sê, u wet sê, hierdie vrou moet gestenig word. En al wat hy gaan doen is, hy buig op die sand. En hy kyk hierdie klomp aanklaers, hoekom, want hy's reg en in geregtigheid. Die vrou is in onreg, maar hy moet altyd in reg optree en in geregtigheid wandel. En hy vat die skrif wat hulle sê, u woord sê, en hy skryf die verwysing neer. En daai skrif sê, die man en die vrou moet na my toe kom. Die man en die vrou moet saamgebring word en albei gestenig word. Waar's die man? Dis julle pel, waarskynlik.
Want julle is nie hier oor die sonde nie. Julle is eintlik hier om my uit te vang. Sê die Bybel, hulle het een vir een omgedraai. En hulle het weggeloop. Hoekom? Want hulle verkrag die woord. Die reg tot 'n riglyn. En geregtigheid tot 'n skietdood. Was die vrou verkeerd? Ja. Toe almal weg is, wat doen hy? Vat die vrou, laat haar opstaan. Vra van waar is jou veroordelers? Ek weet nie, hulle is weg. Ek veroordeel jou ook nie. Maar wat sê die volgende? Wat sê die volgende sin? Gaan heen en sondig nie meer nie. So kan jy sien, hy spreek haar nie net vry en los haar nie. Hy gee vir haar die rigting om haar lewe te bou. Bou reguit. Gebruik my as jou reg tot 'n skietlood en geregtigheid as jou lyn. Dan sal jou lewe uitgesorteer wees. Want jy kon vandag dood gewees het. Maar omdat jy genade by my gevind het. Wat het ons nou nog gesien? Hy vat genade en hy bou jou op. Hoekom? Want ek en jy verdien eintlik die dood. Maar genade bou hy ons op. Dit bring ons by die vraag, wat is God se voorgeskrewe fondasie vir ons geestelike lewe? Die vertrekpunt in hierdie vraag is 1 Korintiërs die 3de hoofstuk vers 11. Want niemand kan wat? 'n ander fondasie lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Wie het hierdie fondasie gelê? Die profete en die apostels. Want niemand kan 'n ander fondasie lê as wat daar gelê is. Jy kan sien, geen ander ideologie, geen ander godsdiens kan 'n fondasie lê waarop ek en jy ons lewe kan bou en verseker kan wees, dis die regte fondasie nie. Die goed is alles gebou rondom werke. En Here sê, daar is nie 'n ander fondasie nie. Ek is die fondasie. Want hy sê Jesus Christus is die fondasie. Die apostel Petrus bevestig hierdie woorde in 1 Petrus 2 vers 6. Hoor, hy sê, daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion 'n uitverkore en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo sal nooit beskaam word nie. Die skrif waarna Petrus hier verwys, want onthou, hy verwys hier, hy herhaal, of hy haal 'n Ou Testamentiese skrif aan, is Jesaja 28 vers 16 wat hy hier gebruik. Daarom, so sê die Here, kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde steen, ons het dit nou gelees, 'n kosbare hoeksteen wat vasgegrondves is. Hy wat glo sal nie haastig wees nie. In die King James vertaling word die woord grondsteen vertaal met die woord foundation. So wat moet jy lê? Daarom sê die Here, kyk, ek lê in Sion 'n fondasie, 'n beproefde fondasie, 'n kosbare fondasie wat vasgegrondves is. Hy wat glo sal nie haastig wees nie. Mense, jy kan nie bou as jou fondasie nie geset het nie. Jy kan nie bou as jou fondasie nie vas is nie. Hierdie fondasie wat ek en jy moet lê, moet ek seker maak, dis 'n standvastige, vaste fondasie, nie gebaseer op dogmatiese sieninge van die kerkwêreld nie, maar gebaseer op die woord van God. Daar is baie dinge binne ons kerke, binne sieninge, ons eie sieninge, wat nie altyd Bybels akkuraat is nie. En baie mense, julle onthou die ou, toe ons nou kinders was, het my ouma
altyd 'n komkommer. Ons het gebou, daar op die plaas groot geword en pluk ons komkommers daar in die landerye. As van die neefs en niggies en die ooms en tantes nou met komkommers boer, dan bring ons van hierdie komkommers huis toe. Dan vat hulle daai komkommer, dan sny hulle die punt so af en hierdie punt so af en vat hulle aan vryflop so. Het julle daal gesien? Dan kom ons daar, doen jy dit ook? Dan kom ons daar by my ouma en sê, okay ouma, kom vryflop, hoe maak jy dit? Nee, ek haal die bitter uit hierdie komkommer uit. Die bitter. Nee, ek het die komkommer nou op die land gevat, dat ek hom so gee. Dat ek hom gekou, daai punt uitgespoeg en dan kou ek die res net so met skil en al. Eet ons hom so. Skinders, te lekker, niks bitter nie. Sê ek die komkommer nou net geëet in die land, hy is nie bitter nie. Nee, ek vryf die bitter uit. Dis tradisie. Dis soos die tannie wat sy dogter by haar kom en sê, ma, ek wil nou by jou hoor, hoekom sny jy altyd die polonies 2 punte was en gee vir die honde? Sy sê, nee, ek weet nie, ouma het dit altyd gedoen. Ek het kort gevra vir ouma, hoekom het ouma die polonies se punte afgesny het vir die honde gegee? Kom by ouma, hoekom sny jy altyd die punte van die polonie af en het jy dit vir die honde gegee? Nee, dis eenvoudig, die houer wat ek gehad het was net so klein, die polonie kon nie aangepas het. En vir jare word die polonie kleiner en die honde smile. Want die tradisie is vasgelê. Niemand kweer die tradisie nie. Julle is soos die godheid. Niemand kweer dit nie. Ouens sien dit raak, maar hulle kweer dit nie. En as jy dit sien, dan is dit nog steeds so moeilik om dit te aanvaar. Hoekom? Want in die internet is vol, hoekom dit is soos dit is. Maar my kerk sê so, my dominee sê so, my pastoor sê so. En wanneer ons daar by een van die pilare kom, sal ek vir julle mooi wys hoe baie bekende pastoor in hierdie dae, miskien ek sy gesig probeer blur, dat ek nou nie die ou, ek meen hy is 'n wonderlike ou, hy het 'n dinamiese boodskap, maar hy praat oor 7 dope. Maar die oomblik by kom by die doop in Jesus naam mooi verby daai punt kom en terug gaan na sy stelsel toe. Dit is ons werk. Hoekom? Met ons tradisie is en ons georg. 'n predikant, 'n pastoor staan eendag op en hy gee vir hom, ons praat oor die doop en ek deel met hom 'n klomp goed en hy spring letterlik in 'n restaurant uit sy stoel uit op. En hy gryp so aan sy baadjie en hy sê, ek haat dit as daar 'n gat in my amer is. Sê jy nou vir my, ek moet mense doop in Jesus naam? Ek sê nie so nie, die Bybel sê so. Hy sê, hoe draai ek 'n hele kerk wat so oud is en ek doop mense so? Ek sê, dis nie my probleem nie. Dis jou probleem. Vat die woord en doen wat die woord sê. Begin net die ding doen wat jy moet doen. En die Here gaan jou help. Nodeloos om te sê, hy het dit nooit gedoen nie. Want hoe doen jy dit? Want ek is binne in 'n stelsel. En hierdie stelsel gaan my nie toelaat om dit te doen nie. So ek en jy moet op 'n plek kom waar ek verstaan, God is meer as die sisteme waarin ek en jy is. Ons is maar in kerke in hulle onvolmaaktheid, tussen 'n klomp onvolmaakte mense met 'n onvolmaakte klomp pastore en predikante. Ons is daar, hoekom? Want ons almal sit met hierdie stuk vlees wat ons terughou. Maar jy moet in 'n gemeente wees. So bly daar, maar probeer jy die beste tempel bou wat die Here wil hê. Nou die beste van jou vermoë. En waar begin jy? Groot prent? Verstaan die bouplan? Lê die regte fondasie, naamlik Christus. Dis 'n duidelike ooreenkoms tussen die Ou en die Nuwe Testament dat Jesus Christus die enigste ware geestelike fondasie is. Geen konstruksie of geen konstitusie of 'n kerk of 'n denominasie of enige ander persoon of organisasie kan die fondasie wees nie. Dit kan nie. Ons fondasie is in Christus. Weet jy, baie keer kry 'n mens dat 'n man is so, hy is so lief vir sy vrou, dat sy vrou sy fondasie is. Of andersom. Niks anders kan Jesus vervang nie. Niks nie. Hy is eerste. Hy moet jou fondasie wees. Bou op hom. Bou jou hele lewe op hom. Dan maak dit nie saak hoe lyk die
die storms van die lewe nie, die Here gaan jou help, hy gaan jou staande hou. Hoor wat sê Matteus 16, toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disippels en sê, wie sê die mense is? Ek en Here, ons het hierdie skrif baie hanteer, dat ek die seun van die mense is. Hulle antwoord om sommige Johannes die Doper, sommige Elia, ander Jeremia, ander een van die profete. Hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die seun van die lewende God. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy Simon Barjona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie. Julle, ons het op hierdie skrif baie stil gestaan, maar ek wil die volgende gedeelte van die skrif uithaal, wat met betrekking tot die fondasie is. Hoor nou mooi. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy Simon Barjona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots, wat gaan daar gebeur? Sal ek my gemeente bou. En die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Julle, hier's 'n kragtige belofte. Weet julle, van die Romeinse konings in daai jare het probeer om die Bybel tot nut te maak, om die geskrifte, hulle die geskrifte gebring en dit probeer verbrand. Oor al die jare heen was daar altyd iemand wat God se woord probeer wegdoen het mee. Nou, ons is nou in 2025 en as meer Bybels word elke jaar verkoop as wat daar ooit in die vorige jaar verkoop word. Hoekom? Want God se koninkryk bly groei. In hierdie week kom iemand by my en sê vir my, hoorie, so Carmen het nou die oggend getuig het met haar skoolklas en sy sê vir my, hoorie, weet jy nie waar kan ek van hierdie klein Bybeltjies skryf wat hulle altyd so by die skool uitgedoen. Ek bel toe nou vir Kali wat daar by ons in die gemeente was. Hy is by Gideons. Ek sê vir Gideons, vra vir Kali, wat is die voorskrif by Gideon? Hy sê nee, hulle gee net vir graad 8 leerlinge, wanneer hulle in die hoërskool is, dan gee hulle 'n gratis Bybeltjie uit, want dit is duisende rande se Bybels wat hulle oor die land versprei. Ek sê, en ek vra vir Carmen, hoeveel soek jy? En sy sê, nee, ek soek 41 Bybels. Ek sê, Carmen, ons maak 'n plan, ons gaan kyk. En toe ek weer sien, toe Kali sommer 41 Bybels klaar bestel, so ons wag nou nog vir die Bybels om te kom, en dan sal ek dan met hom die pad uitsorteer, met betrekking tot dit. Maar wat ek daarmee vir jou wil sê, is hierdie vrou het 'n passie in haar hart, om die woord van God by kinders uit te kry. Want die kinders in haar klas het die Bybels nie. Baie van die kinders in haar klas is gewoond aan sangomas en afgoderry. Sy sit met die Engelse klas en hierdie mense is nie voorbereid van die woord van die Here nie. En elke oggend bid sy en sy lees Bybel vir haar kinders en sy probeer hulle by die Here uitkry in die beperkte tyd wat sy het. En sy kom nou by my en sy sê, hoorie, is daar nie 'n manier dat ek net 'n skool kan begin? Ek het te min tyd met hierdie kinders. As ek net meer tyd met hierdie kinders kan hê, dan kan ek hulle nader aan die Here bring. Maar my tyd is te min. En daar op grond van dit het sy 'n naskool begin en nou is sy so 36 mense in hierdie naskool en sy probeer daai kinders begelei, maar sy sê, en dis nou oor die skool versprei, maar sy sê, my kinders in my klas, ek moet by God uitkry. Sy het hierdie passie in haar hart. So het ons nog 'n passie in ons hart om hierdie fondasie aan 'n kind bekend te maak, om te sê, hoor, jou lewe staan op daai fondasie, dis nie die regte fondasie nie, jy moet by Christus uitkom, dis 'n vaste fondasie. Dis wat ons moet doen. Is jy alright, suster? Wat sê hy verder? Ek sal my gemeente bou en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Met ander woorde, God se kerk sal groei, God se koninkryk sal vooruitgaan. God gaan sy koninkryk in hierdie wêreld vestig. Met verwysing na hierdie woorde wat Jesus teenoor Petrus uiter, is daar kerkorganisasies soos die Katolieke Kerk wat glo dat Jesus hier na Petrus as die rots verwys. En ek hoor dit altyd, dit is moeilik om dit te verifieer, maar dit is hoekom die kathedraal, daar een van die goed is Petrus verwys na Pieters en Pieter kathedraal, aangesien Petrus die apostel was wat die kerk in die eerste paar jaar na die uitstorting van die Heilige Gees gelei het. En ek was op 'n stadium binne Sirië. Ek het daar het ons 'n sending navorsingsprojek geloods. Ons gaan kyk hoe lyk die Christelike kerk daar. En ek was by 'n klomp van hierdie kloosters in, waar 'n klomp nonne sit. En ek weet nie of julle weet nie, in al daardie kloosters is daar gewoonlik 'n graf. En in daai wat ek was by al drie van hulle is daar letterlik 'n graf. En bo op die graf is daar nou so 'n groot muur gebou en dan binne in hierdie muur is daar so 'n inham gebou met so 'n arch, en dan was ek 'n tralies voor. En dan kom daai klomp Roomkatolieke mense van oral af en dan bring hulle nou eer en hulde aan hierdie saint wat gegaan het, aan hierdie heilige wat nou weg is, wie daar ontslapene wat nou daar lê. En dan haal hulle oorlosies af en hulle haal hulle armbande en hulle neklisse af en hulle oorbelle af. Al die goudgoed, dan sit hulle daar binne neer en dan bid hulle nou daar en hulle maak hulle kruis en dan draai hulle om en loop hulle. Ek het daar gesien
En ek was verstom toe ek het sien dat die Rooms-Katolieke in daai milieu vasgevang is om tot daai eintlik afgestorwe gees aan hulle erkenning in wat ook al te gee. En dis seker maar waar die Maria ding vandaan kom. Ek het met my eie oë gesien, ek het foto's van dit geneem. En dit is, daar sit 'n non permanent daar, dat iemand nie hy goud en hy silwer steel nie. So, want ek meen, daar gaan 'n tralie voor, maar jy gooi dit nou daar deur en daar binne, hulle haal dit op een of ander manier met een of ander iets uit. Ek weet nie hoe doen hulle dit nie, maar hulle doen dit. So, en dit is, hulle kom hulle bely hulle sondes en allerlei goed daar. So, ek sien dit en dan sit Rooms-Katolieke mense so iewers ter binne die milieu van dit, moet jy verstaan, julle, ons het een fondasie, Jesus het vir jou gesterwe, hy gaan sy gemeente bou, jy is op sy fondasie, jy het niks anders nodig nie. Jy het nie 'n afgestorwe oupa of ouma nodig wat 'n heilige lewe gelei het nie. Jy het nie 'n saint nodig. Ek het nie Paulus nodig nie, behalwe as Paulus se geskrifte gebruik. Ek het Jesus nodig. Want Paulus kan my nie red nie. Op een plek sê Paulus, is hulle dan gedoop in die naam van Paulus? Ek is so bly ek het niemand van julle gedoop nie. Sodat julle nie kan sê ek het julle in my naam gedoop nie. Want een sê ek is van Paulus, ander van Cephas, dis nou Petrus, en ander sê ek is van Jesus. Nou is daar 'n hengse weerstand binne in die kerk, want wie is nou die belangrikste? Hulle maak ons so, die pastoor moet vir my asseblief bid. Hoor jy, moenie 'n broeder of 'n suster vir my kom bid stukkie voor staan nie. Nee, dit moet die pastoor wees. Sê die skrif nie, daarom is, in daai skrif in die nagmaal is baie belangrik. Hy sê, sommige vas, baie van julle al dood, en sommige is siek. Hoekom? Omdat julle die liggaam nie onderskei nie. Wat is die liggaam? Binne die liggaam is daar gawes. Want is altyd net een wat die werk moet doen. En ek sê nie, jy moet nie laat die pastoor vir jou bid nie, maar oppas. Ander iemand kan die Here gebruik. Hy slaat 'n reguit ou met 'n kromstok. OK? So as jy voel die Here sê vir jou staan op en gaan bid vir daai persoon, doen dit. Maar altyd verbaasend dat as ons nou ouens vorentoe roep, en ek probeer daai kulture eintlik breek by ons wat sê, hoorie, as ouens uitkom, hulle staan daar voor, sal die pastore asseblief almal kom bid. Man, forget it. Ek wil vir jou vra, as jy gelei voel om vir iemand te kom bid, gaan bid vir daai persoon. Hoekom? Want ek weet nie vir Here jou woord gee vir daai persoon nie. Maar maak dit seker dat jou lewe ten minste dan reg is voor die Here, want hy sê wees stadig om jou hande op te lê. Dis nou weer die ander kant van die saak, né? So wees stadig om jou hande op te lê. So jy kan sien, is altyd twee kante. Maar vang die middel, vat die balans op hierdie ding. So, hoe lyk die fondasie? In die Grieks is dit noodsaaklik om daarop te lê dat Jesus twee woorde met ooreenstemmende betekenis hier gebruik, die woord Petros en die woord Petra. So, daai twee woorde, wat is die ding? Petrus se naam is afgelei van Petros af, en wat is die rots? Dis Petra. So wat beteken Petros? As ek 'n hamer vat en ek slaan 'n rots, dan spring 'n stukkie rots af. Dit is Petros. Dis nie die rotsmassa nie. Dis 'n afsplitsel van die rots. En Jesus sê, jy is Petrus, jy is 'n afsplitsel van hierdie Petra. En op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Wat 'n rots? Nie die Petros nie, maar op die Petra. So Christus sê, ek is die rots. Wat is hierdie rots? Een sê Elia, een sê dit, maar wat is hierdie rots? Op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. Wat is hierdie rots? Petrus, op hierdie openbaring dat ek die rots is, dat ek die Messias is, sal ek my gemeente bou en die poorte van die doodryk kan dit nooit oorweldig nie. So, kry jou lewe op my. Vestig jou lewe op my. Want ek het jou geroep. As ek daai stukkie rots wat afgesplit het, vat en ek druk hom hier terug, dan kan hy pas in daai plek soos 'n puzzle waar hy afgesplit is. Maar dieselfde elemente wat in daai groot rotsmassa is in die Petra is in die Petros. En ek en jy is 'n deel van die rots. So wat in Christus is, behoort in my en jou ook te wees. En as daar goed is wat nie daar is nie, kom ons haal dit uit. Dis hoekom hy goud loog, wat is die Afrikaanse woord daarvoor? Hy maak dit warm met vuur en silwer om die beste goud uit te haal. So as dit so 'n bietjie warm word om jou, moet jy weet, smeltkrusie. OK? Jy gaan bietjie smelt. Hoekom? Want hy wil die skuim afhaal. Hy wil die gemors uithaal. Hy soek die suiwerste goud wat daar is. Want ek en jy is 'n voorwerp van goud in Christus se koninkryk. Gesuiwer deur die vuur van sy beproewinge. Dit gaan nie altyd net goed gaan nie. Daar kom beproewingstyd. Hoekom? Want die Here wil jou sekere dimensies in jou lewe leer wat jy nie ken nie. En daarmee loop hy met jou 'n pad
en is hy besig om jou op hy pad te vat. So, Christus is die rots, U is die Christus, dit is die rots. Hoor as jy vers 21, van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon, wat gou, van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon, dat hy na Jerusalem moes gaan, en veel van die ouderlinge en die owerpriesters en die skrifgeleerdes moes lei, en gedood en op die derde dag opgewek word. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf en te sê, mag God dit verhoed. Here, dit sal u nooit oorkom. Nou kyk nou mooi julle, dis vers 21 tot 23, vers 16 tot 18, sê die Here vir Petrus, hoor jy Boeta, jy is 'n champion. Jy is Petrus, jy is weg, uiteindelik is jy uit Simon uit. Okay? Simon verteenwoordig die vlees, Petrus verteenwoordig die gees. Party plek is hy vir hom Simon Petrus, so jy is tussen die vlees en die gees. Okay? Hier kom en hy sê vir hom, jy is Petrus op hierdie rots. Vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader. So wat sê hy vir hom? Het 'n geestelike revelation gehad. En hier staan Petrus, joh, Mata uit die 12 uit, ek het dit hoor. Kyk, ek het dit gehoor, ek kon hy stem hoor. Baie ouens sê, ek kan nie die Here se stem hoor, die Petrus het ook so gedink, tot op daai dag, toe hoor hy die stem van die Here, en hy uiter wat die Here vir hom sê, en die Here sê, mooi so Petrus. En hier loop hy, 'n paar oomblikke na die tyd, en Jesus sê, hoorie so, ek gaan gekruisig word, hulle gaan my doodmaak, hulle gaan my laat lei. En wat gebeur toe? Toe hoor hy met die verkeerde oor. En hy sê, ek gaan dit nie, ons gaan dit nie toelaat nie, Here, daar's nie 'n manier dat dit met jou kan gebeur nie. En wat doen die Here Jesus? Die Bybel sê, hoor dit sê hierso, van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon wat moet gebeur. Toe neem Petrus hom op sy. Kyk wat doen Petrus met hom. Ek is mos nou die Mackie van die plek hier. Ek het daarom nou net hierdie geestelike inspraak van die Vader gehad, so ek ken die stem. Vat hom op sy. En die Bybel sê eintlik, die manhandled hom. Hy het hom gegryp. En hy trek hom een kant toe. Is hierdie goed wat jy praat? Ek wil dit nooit meer hoor nie, Here. Dit mag nooit weer gesê word nie. Hoor nou die Here Jesus. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf. Nou dink jy nou vir jouself, jy bestraf Jesus. En sê, mag God dit verhoed. Ek het mos die stem van die Vader gehoor. Mag God dit verhoed. Here, dit sal u nooit oorkom nie. Maar hy, dis Jesus, het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my, jou klein duiwel. Sien julle dit dan? In die euforie van ek het gehoor, plat op die aarde, ek het nie gehoor nie. So die Here bring hom terug aarde toe. Kan jy sien, die Here Jesus is gefokus op destiny. Wat is jou bestemming? Wat staan Petrus hier teë? Hy staan die raadsplan, the purpose, die raadsplan van God, Genesis 3 vers 15 regdeur, staan hy teë. Hoekom? Want die duiwel gebruik Petrus in daai oomblik om Jesus te safsoop, om hom te versoek. Kan jy sien, dis 'n versoeking. En wat doen die Here Jesus? Onthou, hy kyk na Petrus, maar hy bestraf die duiwel wat die saad in sy kop gesaai het, in sy hart gesaai het. En hy sê vir hom, wyk. En Petrus dink daar word bewus van dat ons sukkel in ons menswees om altyd te onderskei. Ek is Petros, maar hy is die Petra. Daar is net een rots. Niemand anders kan hierdie plek vul nie. Hier sien ons die swakheid of die nikseggendheid van Petrus, die klippie, teenoor Christus, die groot rots. Indien daar enige hongersnood en valse verwagting
by Petrus se hoogmoed of valse verwagting by Petrus was, ten opsigte van sy persoonlike uitverkore rol, wat hy in die ontstaan van die kerk sou speel, het hierdie gebeurtenis die swakheid van sy vleeslike rol en menslikheid aan die lig gebring. Wat wil ek daarmee vir jou sê? Petrus kan nooit die rots wees nie. Hy kan nie. Want een oomblik is hy die een wat hoor, die ander oomblik is hy die een wat nie hoor nie. Die enigste rots of fondasie waarop ons Christelike lewe moet bou, is Jesus self. Dit is hoekom Dawid in Psalm 18 vers 3 onder die leiding van God se Heilige Gees die volgende proklamasie maak: Die Here is my rots en my bergvesting en my redder. My God, my rots by wie ek skuil, my skild en die horing van my heil. Julle as jy die woord horing hoor, moet jy die kan jy dit vervang met die woordjie krag. Met ander woorde, my skild, my beskerming en die krag van my verlossing, my rotsvesting. Psalm 62 vers 3, 7 en 8 sê die volgende: Hy alleen is my rots en my heil, hy alleen is my rots en my heil, my rotsvesting, ek sal nie grootliks wankel nie. So kan jy sien, wat sê die psalmdigter hier, wat sê Dawid hier? As ek op die rots is, sal ek nie wankel nie. Julle het daar nie baie goed met Dawid gebeur in sy lewe nie? Yes. Op een plek stap hy uit Jerusalem uit, hoekom? Want sy seun tree teenoor hom op. Absalom staan teenoor hom, sy eie seun. En terwyl hy loop, vloek 'n man om hier langs die pad. 'n voorstander van Saul en ek dink is Joas of een van sy, ek dink is Joas wat so kwaad word vir die man. Hy sê vir Dawid, sê net vir my, dan slat ek sy kop van sy lyf af met my swaard. En Dawid sê vir hom, los hom uit, as God wil hê my vloek, dat hy my vloek. En hy loop daar en hy kaalvoet. Stap hy, hoekom? Want hy is verneder. Ek dink as 600,000 man wat uit Jerusalem uittrek, saam met hom weg. Hoekom? Want hulle gaan in die stad beleer. En God kom. Maar Dawid twyfel nie aan die Here nie. Dawid is nie bang vir teenkanting nie. In daai oomblik wonder hy wat gaan gebeur, hoe gaan goed werk. Hy weet nie. Hy verstaan dit nie. Saul vervolg hom. Hy weet nie hoe gaan 'n koning word nie. Hierdie man staan, hy wil my doodmaak, hy gooi my met die swaard. Hierdie man is duiwels, hy is besete. Ek moet met die hartspeer, as ek sien, dan kom hy 'n spies aan. Hy wil hom doodmaak. Jy gaan koning word, Dawid. Here, maar dit lyk nie so nie. Ek word dan die hele tyd as ek vervolg. Ek is daar in die buitewyke, in die woestyn, tussen die berge en die rotse, in die klowe, daar moet ek my deurbring. Moet 'n klomp manne wat 'n klomp almal uitgeworpe mense is, wat mense geld geskuld het en allerlei dinge. Hulle is saam met my hier. Hoe gaan dit gebeur, Here? En die Here sê, moenie bekommerd wees nie. En hier breek eintlik sy laaste uur aan, wat Saul hom uiteindelik in die hande kry. En die Bybel sê, en Saul omsingel hom, want Dawid is op die berg. En Saul omsingel hom. As Saul die kant omloop, gaan Dawid die kant om. As Saul die kant beweeg, gaan Dawid daai kant aan. En Dawid roep uit, dis verby. Ek kan nie vandag uit hierdie struik uitkom nie. Ek kan nie. Ek het gevlug vir maande. Ek is vas. Dis verby. En wat doen die Here? Hy posisioneer 'n volk om Jerusalem. Kyk nou mooi die timing. Hy stuur 'n ander koning se weermag om Jerusalem in te val. Nou dink 'n bietjie aan die logistieke. Nou moet daar 'n ou hardloop of op 'n perd ry van Jerusalem af. Hy moet die koning kom soek waar hy is in die woestyn. Om vir hom te sê, die stad is beleer. En jy's agter een man aan, maar hier's 'n hele weermag. Wat al jou vroue gaan wegvoer, jou kinders gaan wegvoer, wat hierdie stad gaan inneem. En op die oomblik, toe Dawid sê, dit is verby, toe hy nie 'n uitkoms kan sien nie, toe kom hierdie hardloper, hierdie boodskapdraer by Salomo en hy sê, koning,
Draai om, by Saul aan. Hy draai om. Hy sê ruk om. Die Bybel sê hy het omgeruk. En hy het teruggejaag en sy hele weermag gemobiliseer. En hy het vir Dawid gelos. En wat sê Dawid? Ek noem hierdie berg die rots van skeiding. My rots, kan jy sien hoekom hy die Psalm skryf? God is sy rots, onwankelbaar sy fondasie. En in daai grootste benoudheid wat hy was, kom die Here en hy verlos hom. En net daarna kroon hy Dawid as koning. Kom sy koningskap in plek. Maar Dawid moes 'n pad loop. Die pad is nie altyd maklik nie. Petrus, op hierdie rots gaan ek my gemeente bou. Jy is nie die rots nie. Hierdie rots is ek. Hoor wat sê Handelinge 4 vers 12. En die saligheid, en dis nou Petrus wat praat. En hy's glad nie onduidelik oor sy rol met betrekking tot sy roeping nie. En die saligheid, wat beteken saligheid? Gee my aan 'n Afrikaanse woord. Gelukkig. Jou verlossing. Salig is geluk, maar jou saligheid is jou verlossing, jou heil, met ander woorde jou. Die saligheid is in niemand anders nie. Jou ware geluk. Want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur ons gered. Mense, weet julle hoe verkeerd het ek al gehoor quoteer ouens hierdie vers. Dan vervang hulle die moed met 'n kan. Daar staan nie kan word nie. Wat is die verskil tussen kan en moed? Kan is 'n moontlike. En moed? Beteken So opdrag. Kan julle sien een enkele woord wat se verskil maak as jy dit verkeerd vertaal? So kan is nie hier ter sprake nie. Moed is hier ter sprake. As geen ander naam gee onder die hemel onder die mense waardeur die mens gered moet word nie. En ek gee een raai wat sy naam. Jesus. Weereens is die Bybel baie duidelik dat daar net een naam is waardeur ons as mens gered moet word en dit is die naam van Jesus. Maria, jy sal hom Jesus noem. Dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. So waarin is verlossing van sondes? In die naam van Jesus. Die noodsaaklikheid van 'n persoonlike openbaring. Daar's 'n paar goed hier wat jy net moet verstaan. In Jesus se stelling nadat Petrus hom geantwoord het, is daar 3 belangrike dinge wat ons hier leer. Nommer 1. Dit is noodsaaklik en vir Jesus belangrik. Hoekom vra hy die mense, wie sê julle is ek? Dit is noodsaaklik en vir Jesus belangrik dat ons weet wie hy werklik is. Kan jy sien hoekom het ons soveel tyd daaraan spandeer? Jy moet weet wie Jesus is. Moenie twyfel nie. As enige iemand vir jou iets sê, hy's net gebore of hy's geskape of hy's nie God nie of wat ook al, moet jy daai ou kan weer lê. Al weet jy nie presies hoe nie, jy moet vir hom kan sê jy dwaal. En Jesus se stelling, hoor wat sê vir hom, Jesus wil hê ek en jy moet weet wie hy is. Vir Petrus was daar nie 'n uitkomkans nie. Jesus konfronteer hom, wat sê julle, wie sê julle is ek? So iemand moes antwoord en hy is immers die leier van daai groep. So Petrus moes antwoord. Dis soos in die klas. Die juffrou vra, iemand moet antwoord. Hier staan 12 ouens, Jesus sê, maar julle, wie sê julle is ek? Iemand moet antwoord en nou bly almal stil. Hoekom? Want die een sê 'n profeet, hulle wonder nou, Here, maar wat is nou die antwoord? Is dit nou 'n profeet? Is dit nou Johannes? Is dit nou Elia? Hulle weet nie wat sy antwoord nie. Miskien weet hulle maar hulle is bang om te praat. Hulle is bang hulle maak 'n fout, soos baie van ons baie keer bang is. So Jesus wil hê jy moet weet wie hy is. Op hierdie vraag antwoord Petrus dat Jesus die lang verwagte Messias is. Die tweede aspek wat Jesus wil hê jy moet weet uit hierdie stelling is die feit dat God onmiddellik en op 'n bonatuurlike wyse betrokke raak wanneer ons bely dat Jesus Christus die verlosser is. Die oomblik wanneer jy hierdie belydenis maak in die openbaar tussen mense, by jou pelle, daar waar jy is, die oomblik as jy standpunt inneem oor die identiteit van Christus, dan moet jy weet, is die Heilige Gees daar om jou te back. God se Gees is daar om jou te lei in dit wat jy moet sê. Daarom sal jy verbaas wees wanneer jy
oor die Here praat en jy weet nie eintlik wat om vir iemand te sê, dan kom die Heilige Gees en hy doen inspraak in daai oomblik in jou en jy sê 'n ding en dit wat uitvoer en jy, maar waar het ek hierdie kennis gekry? Waarvan af kom dit? Dan moet jy maar weet dis die Heilige Gees. Hy is die een wat antwoord. Weet jy hoeveel keer kom ons, ek was nou weer verlede week, ek donderdag en vrydag het ons hoofkantoorvergaderinge gehad, waar al die nasionale leiers bymekaar was, en wat altyd vir my eintlik koslik is, en ek het dit al soveel keer in my gelede gehoor, dan staan daar een van die leiers, om hulle hoor, onthou jy, daar, verwys na my of na Tini of een, het eendag gesê, julle, ek kan nie onthou ek het dit gesê nie, en dan het daai ding wat ons een of ander tyd gesê het in 'n ou se hart vasgesteek. Jy weet nie as dit het in sy hart vasgesteek nie, maar daai ding wat jy gesê het in sy hart, het in daai ou se hart vasgesteek. So dit was vir hom bedoel, dit was vir haar bedoel, kan jy sien. Jy weet nie eens, hoekom? Want die Gees weet wat die behoefte van elke persoon is. So die oomblik wanneer jy die identiteit van Christus bely, wanneer jy verstaan dat Jesus is die Here, wanneer jy verstaan dat hy is die enigste verlosser, dat jy verstaan dat hy is die Messias en jy bely dit, is die Heilige Gees daar om jou te terugsteun. Na Petrus se verklaring met betrekking tot Jesus identiteit, sê Jesus vir hom dat hy hierdie insig direk van God self ontvang het, omdat vlees en bloed dit nie aan hom geopenbaar het nie, maar sy Vader wat in die hemel is. So die Heilige Gees openbaar dit aan hom. In 1 Korintiërs 12 vers 3 sê Paulus, niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe hoe? Deur die Heilige Gees. Ook verklaar Jesus die volgende met betrekking tot sy identiteit in Lukas 10. Alles is aan my oorgegee deur my Vader. Ek hoop julle kan nou die vaderskap en die goed hier verduidelik na die afgelope 3 weke. Onthou, jy moet dit nou reg begin lees, né? En dit is so, daar is Jesus is op die aarde, daar is 'n Vader in die tyd. Alles is aan my oorgegee. Hy staan in die vleeslike liggaam. Alles is aan my oorgegee deur my Vader. En niemand weet wie, hierdie is 'n kwaai skrif, en niemand weet wie die Seun is nie, behalwe die Vader, en wie die Vader is nie, behalwe die Seun, maar hoor nou, en hy, aan wie die Seun dit wil openbaar. Hierdie is 'n belangrike skrif. So kan jy sien, 'n openbaring oor die Godheid, insig in die Godheid, het 'n openbaring nodig. En dit kom deur die Here self. Dis hoekom jy kry mense, hulle sukkel om dit in te kan sien, sukkel om dit te verstaan, want hulle paradigmas vasgelê deur die jare. Filippus was een van hulle, hy kon dit nie insien, hy kon dit nie verstaan nie. Hy kon nie verstaan, hoe sê Jesus, hy is die Here, hoe sê Jesus, ek het 'n Vader in die hemel, hoe sê die Bybel, jy mag met God is net die enige Here. Hy kan nie hierdie kloutjie by die oor gebring het. Hy sê, Here, toon ons die Vader en dis vir ons genoeg. Ag Here, sorteer net hierdie saak vir my uit asseblief, dat ek net kan sien. Ek is so lankal by jou, Filippus, het jy my dan nie gesien nie. As jy dit nie kan glo nie, glo my tog net terwille van die wonderwerke, toe die werke van my liefde, glo my net terwille van my teenwoordigheid hier. So, jy het 'n openbaring nodig van die Heilige Gees, want ek sê vir julle, baie profete en konings het gewens om te sien wat julle sien. Nou luister, kyk mooi hierson. Konings en profete het gewens om te sien wat julle sien. Wat het hulle gewens om te sien wat hulle sien? Die openbaring, maar meer is dit. Onthou Jesus staan nou, hy sê, baie konings het gewens om te sien, profete het gewens om te sien wat julle sien. Dat die Messias voor julle staan. Jy moet onthou, daai mense het hulle hele lewe gewy om die verbondsbelofte in vervulling te laat kom. As gegee. Om die Christus te sien kom. Dis hoekom hulle het almal in die toekoms ingesien. Maar na die Ou Testament, in die Nuwe Testament, wat doen ons? Ons kyk terug na die kruis. Hulle het na die kruisiging gekyk. Ons kyk terug na die kruisiging.
So, dis dieselfde ding. Hoekom? Want daar het die oorwinning. Hulle het die belofte verstaan en gesien wat God vir hulle gaan doen, en hulle het dit verwag, en hulle lewe daarvoor gegee. Ons het die belofte en die verlossingswerk van Christus gesien, ons moet glo in dit wat hy klaar gedoen het. Hulle moes glo in dit wat hy sou doen. Kan jy sien, maar wat is die essensie? Geloof. Geloof. Niks anders nie, behalwe geloof. Hoor wat sê die derde een. Derdens, was die derde een, verklaar Jesus dat hy sy kerk op hierdie openbaring sal bou. Jesus is dus die fondasie waarop hy sy kerk sal bou en die poorte van die doderyk sal en kan dit nooit oorweldig nie. In Efesiërs 2 vers 17 sê Paulus dat ons opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. En hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was en aan die wat naby was. En dit beteken aan die Joodse nasie, aan Israel en aan die heidene. Want deur hom het ons albei, Israel sowel as die heidene, die toegang deur een Gees tot die Vader. Ok, ons het toegang, ek het gedog ons het toegang deur die Seun. Deur een Gees. Ok, wie is die Seun? Hy is die Heilige Gees, is in hom, verstaan jy? So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie. Dis julle volgende skrif, volgende woord is 'n kwaai woord. Maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Gebou op die fundament van die apostels en die profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie die hele gebou goed saamgevoeg verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God. Hoe? So wat moet jy word? 'n geesmens. Jy moet 'n geesmens wees. Nie 'n vleesmens nie, want die vlees bedink die dinge van die dood, maar die gees bedink die dinge van die lewe. Onthou die ou toebroekie het ek vir julle gesê het? Vlees aan die een kant, gees aan die ander kant. Wat is in die middel? Peanut butter. Wat is 'n peanut butter? Die breins, die sielsdimensie, die denke, die tussen die twee. En daar waar jy Petrus het die woorde gehoor, U is die Seun. Toe watter kant toe gooi die peanut butter die boodskap? Dat die Gees Petrus toe. En hy antwoord in die Gees. Paar tree verder, wat doen hy? Hy hoor hierdie saad kom in. Geloof kom deur die gehoor, gehoor deur die woord. En hier kom 'n stemmetjie by hom in. Beland tussen die peanut butter, tussen die twee dele. Wat doen hy daar? Hy stuur die boodskap vleeskant toe. En hy gryp hom in die manhandle. En hy staan, kan jy sien? Daar sien jy dit nou mooi. Toe Petrus in die gees opgetree het en toe Petrus in die vlees opgetree het. So, pas op vir jou kop. Die fight. Pas op vir die peanut butter. Dit sit tussen die ore julle. Dis waar die geveg is. Dis kom my ore so groot is, ek trek hulle by al die sessies, trek hulle dan so en oor die jare het hulle al lank geword. Jy moet verstaan vanaand. Die oomblik as ons inligting kry, moet ek kyk, moet ek hoor, moet ek sensitief wees. Is dit 'n boodskap van die duiwel? En kom ons vat dit maklik. Kom ons vat dit na Suid-Afrika toe. Ons word ons gebombardeer met baie inligting oor Suid-Afrika. Kom aan. Ek hoor dit. Wat behoort ek te doen met daai inligting? Moeilik om, ek preek dan vir myself, nie vir julle nie hoor. Moeilik. Maar hier in die peanut butter, okay, die jelly, appel jelly of wat ook al, moet ek nou gaan besluit, gaan ek hierdie inligting vleeskant toe stuur, en saam met hulle optree, of gaan ek hierdie inligting geeskant toe stuur, en in God se gees reageer. Julle, as ek daai ding in my lewe kan regkry, en jy gaan konstant daarmee sukkel, want die aanslag is konstant. En wil jy sê eendag vir my, hoekom kla jy altyd oor die taksies? Ek sê, want hulle is ongeskik. Hulle ry voor my in, hulle sê hulle pla my nie.
Ek sê, wat? Hy sê nie, ek is nie geworried oor hulle nie. Dat hulle reis soos hulle wil. Hulle breek die wet nie, ek nie. Hy sê, as ek sien hy gaan draai, ja, jy doen dit ook, Jona. Ek sukkel. Want hy breek die wet. Ek gaan vir jou skrif gee een op haar tyd, wat sal dit nou doen? Hy sê, hulle gaan jou kwaad maak. Maar jy's reg. Sy kanaliseer dit na die gees. Maar wanneer hierdie peanut butter die bo dit sien, ek dink dan is daar 'n paar van daai pitte tussenin, daai halwe grondmetjies. Maar ek is ook ons haastig. Ek is baie haastig, ek moet mense gaan oplaai en ek moet by die huis kom en ek moet gaan werk. Hulle is ook haastig. Maar weet jy wat is die kruks van daai ding, nê? Is hy druk vir jou in, maar gaan in elk geval by die robot stil staan. Maar die robot bly rooi. So dit maak Nie by ons nie. Hier by ons druk hy by die robot weer in. So hy druk heeltyd in. Ja, okay, julle vergeet daai politiek. Ons sê nie politiek gaan nie. Die kwessie is hier. Ek het nou maar net die land gebruik want ek wou julle sterk. Want dit is iets wat ons elke dag mee sukkel. Waarheen stuur ek die inligting? Na my vleesmens of na my geesmens toe? En as ek dit kan regkry, om dit altyd na die geeskant toe te kanaliseer, dan begin ek lyk soos Jesus lyk. Dis hoekom Jesus al die inligting wat hy kry, funksioneer hy altyd aan die geeskant en nie aan die vleeskant nie. Okay. Ek wil klaarmaak. Ons persoonlike belydenis ten opsigte van Jesus identiteit lê vir ons 'n vaste fondasie om ons geestelike lewe te bou. Daar kan en sal nooit 'n ander fondasie wees nie. Matteus 7:24 tref Jesus 'n vergelyking tussen 'n verstandige en 'n dwaase man. Die verstandige mens maak seker sy huis se fondasie is op die rots, wie Jesus is. Die onverstandige mens wat sy huis op die sand bou, wat 'n wankelbare fondasie impliseer en daai is nie reg nie. Impliseer dat hierdie huis in een sal stort as die storm van die lewe daarteen woed. Elkeen dan wat na hierdie woord luister en dit doen. Met ander woorde, elkeen wat daarna luister en dit doen. Ek sal jou wys hoe lyk sy huis. Nou sê die Here Jesus in daai verhaal, die wind en die storms en die reën sal teen hy huis aanlê. Maar as die fondasie op die rots is, sal die huis bly staan. Maar as die fondasie op die sand is, sal die huis goed in mekaar sak, hy sê in mekaar tuimel. Dit is hoekom baie mense kom by die Here uit. Maar omdat hulle nie hulle fondasie sterk op Christus gebou het nie, of hulle fondasie in Christus sterk gemaak het nie. Die oomblik wanneer die druk van die lewe kom, dan blameer hulle God, hulle beklei met God. Julle, hoeveel keer in my lewe het ek dit nie al gehoor, en as ek dit vir jou moet sê, oor die jare in die bediening, hoe mense met God beklei en redeneer oor goed in hulle lewe. Jy kan nie. God is soewerein. Al maak goed vir jou nie sin nie. By God maak dit sin. Hoekom? Want wat sê Romeine 8? Alles werk ten goeie vir hulle wat die Here liefhet. Goed gebeur dikwels in ons lewe, omdat ons lewe dalk bietjie uit lyn uit is met die voorskrifte van God se woord. En dan is ek 'n oop teken. Hoekom? Want daar's 'n oop deur vir die duiwel om my daar aan te vat. En dan wie blameer ons? Ons blameer die Here. Julle, al die goeie gawes daal van bo af neer. Al die goeie gawes. So met ander woorde, moenie God blameer nie. Ja, God laat baie keer dinge toe in jou lewe, maar dis nie hy wat die slegte dinge bring nie. Die slegte dinge wat ons ervaar, is die effek van die sondeval. Want iemand het al gevra van my, hoekom kry mense wat liggaamlik gestremd is en al die ding by geboorte? Julle, dis die effek van Adam en Eva se sondeval. Want sonde het in die mens gestalte gevind en het dwars deur gegaan. Dis hoekom God
vir homself 'n liggaam moes voorberei, in wie hy self met sy gees kon woon, want hy kon nie 'n normale man gebruik om dit te doen nie. Hy kon nie. So Jesus, wie sê die mense is ek? Hy is die fondasie. Hy is die groot prent. Hy is die blauwdruk. Hy is alles. So bou jou lewe op die fondasie. Volgende week gaan ons kyk na, ek het mooi klaar gekry in die lesing. Volgende week gaan ons kyk na, dis presies 7:30 op baie hier, waar daai ding oor daarvoor staan. Net om julle te wys. Ek kan, as ek moet. Bou hierdie huis op Christus. Daar's nie 'n ander hoe nie. Volgende week gaan ons kyk, hoe lyk hierdie fondasie wat die Here Jesus vir ons hier gelê het? In die lig van die koninkryk. Want as jy dit kan sien, dis eintlik waar jy moet uitkom. Dis waar ek en jy moet uitkom. En dan dink ek, my juk is sag en my las is lig. Dis nie moeilik nie. Dit verg net gehoorsaamheid en dit verg aksie. Geloof en gehoorsaamheid. Dis nie uit twee elemente. Die hele koninkryk staan op daai twee bene. Geloof en gehoorsaamheid. En as ek daai twee goed kan bemeester in my lewe, dan gaan die Here jou gebruik en gaan hy hierdie liggaam opbou. Kom ons sit net so, ek gaan sommer net die vloer oopmaak, as daar iemand is wat saam met ons wil bid, wat vir ons wil bid vanaand, gaan ek jou geleentheid gee om te bid, en dan gaan ons afsluit en saam koffie drink. Kom julle enige, moenie wag vir mekaar nie, bid. Here, ons is dankbaar, Here, dat ons hier vir mekaar kan kom vanaand, Here, en elke sondag aand, Here, en die mense wat hier so by ons is, Here, wat die woord kan hoor, Here, en ons almal so twyfel, Here, ek het al voorheen gehoor, Here, dat ons steeds openbaringe kry elke dag, Here, wat van hierdie goed wat net mense ook gebreek word, daar's nie einde daarin in die informasie wat ons kan kry, Here, ons loof ons prys hier vir die inligting, Here, en dat ons aan U kan vashou, dat U vir ons die rots is, Here, dat ons kan hoor, Here, dat U die rots is, Here, en daar's 'n deel in die Bybel wat sê, Here, ons moet in U bly, ons moet vasstaan in U, Here. Nie dat daar nie dat daar tye van nood nie sal kom na ons, Here, maar dat daar tydens tye van nood, Here, U ons kan help. Here, en dit is waar die kern van die saak is, Here. Dis waarom die rots daar is, Here, dat ons die storms kan weerstaan. Dankie daarvoor, Here, en daarvoor Jesus. Dankie, Here Jesus. Sal nog iemand wat bid asseblief. Ons Vader wat in die hemel is, Here, U sê in die woord vir ons, wandel in die gees en nie in die vlees nie. Dan sal ons maklik hierdie swakhede wat ons so maklik aftrek ondertoe, kan oorwin. Here, en dit is my gebed vanaand, dat ons sal leer om te begin wandel in die gees en nie in die vlees nie, Here. Want U woord sê, in Galasiërs 5, staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vry gemaak het, en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Here, dis my gebed vanaand, dat ons elkeen tot daardie besef sal kom, dat wanneer hierdie struikelblokke kom, wanneer dit moeilik raak, dat ons in die gees sal wandel. In Jesus naam. Vader, ons loof U vir 'n wonderlike geleentheid waar ons net so uit die woord uit kan leer. En Here, ons is almal onvolmaak in ons eie menswees. Maar U sien ons uit die volmaaktheid van Christus. Dankie dat ons 'n erfgenaam geword het van die hemelse koninkryk. En dat U ons elkeen roep, Here, tot 'n hoër hoogte, tot 'n meer dinamiese tempel, waarin U kan woon, om 'n verskil in hierdie wêreld te gaan maak. Here, gebruik elkeen van ons in hierdie week wat voorlê. Wees U die naprediker van hierdie woord, spreek U tot ons harte, en lei U ons in U krag, is my gebed, in Jesus naam. Amen. Blessings vir julle, drink gerus 'n koppie koffie saam.